Goeiemôre aan al ons lede van Staanhof vir Jesus. Ek groet julle in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus en ja, ons loof en prys die Here. Ons sê vir die Here baie dankie vir die voorreg om altyd met mekaar 'n paar wysheid kan deel en by mekaar te kan kom en mekaar ook met ons wysheid te kan bemoedig en te kan ondersteun. En vandag spreek ek oor 'n baie belangrike onderwerp, Sodom en Gomorra, die nadele van demokrasie. En ek kan nie vir julle sê hoe lank het die Here hierdie onderwerp op my hart gedruk nie, maar alles gaan oor God se perfekte wil. En die Here die laaste, as ons sê die laaste week of twee, het die dinge begin by mekaar kom en ek voel dat die Here onvoorwaardelike groot hoe kan ek sê, daar's 'n groot verwagting in my hart, dat dit wat die Here wil bereik deur hierdie video, om siele te bereik, om mense se harte te bereik, dat dit groot is, dat dit ongelooflik groot is, en ja, vandag gaan ons hart en duidelik praat, ons allemaal bid vir redes, hoekom hierdie land, as ons kyk na ons land, hoekom lyk ons land soos dit lyk, en ons vertrou die Here, dat baie van ons bid vir deurbraak in hierdie land, en vanoggend wil ons antwoorde, ons wil gesels oor dit waarvoor ons bid, die Here gee vir ons antwoorde, en vandag is die regte tyd om terug te beweeg na die tekenbord, toe self ondersoek te gaan doen, en dit wat jy hoor vandag hier, so dat jy dit met jou eie lewe sal vergelyk, en mag God se plan met hierdie video bereikbaar wees, en elke hart aanraak, en mag elkeen na sy lewe ook gaan kyk, en ja, weet, begin by jouself, kyk na jouself, ek sê altyd, as dinge om jou nie lekker gaan nie, begin by jouself, sort jouself uit, en dan beweeg een mens uit na die buitenkant toe, maar soos ek sê, hierdie onderwerp kom baie lank, is dit op my hart gedruk, wat ek al verlang voorbereiding ook doen, en juist notas maak in my Bybelstudies oor hierdie onderwerp, en ek glo dat die Here met elkeen van ons vandag 'n wonderlike afspraak het. Dankie ook vir al julle liefde en ondersteuning, ons het mekaar nodig. Die woord sê ook in 1 Korintiërs 12 vers 26, as een lid lei almal saam, ons is deel van die een liggaam van Christus, en ja, die Here het my geseën met hierdie wysheid, en ek wil dit vandag graag met elkeen van julle deel. Ek wil begin my voorbereiding op hierdie baie belangrike onderwerp, wil ek begin, en ek wil net 'n paar notas wat ek gemaak het, graag met elkeen van julle deel. Ons almal van ons is skuldig, en niemand van ons is onskuldig nie, want niemand van ons is sonder sonde. Die woord sê ook, daar is net een wat goed is, en dit is die Vader wat in die hemel is, en die woord sê ook, geseend is die wat besef hoe afhanklik hulle van God af is, en soms beweeg ons op ons eie buite, ons dink ons kan alles self aanpak, self bereik, en eindelijk is ons maar op die einde van die dag ons eie God, en die woord sê ook, jy weet, geseend is die wat besef hoe afhanklik hulle van God af is, en vandag gaan ons beleef, ons elke gaan vandag op die vingers getik word, en op die einde van die dag moet jy vir jouself vra, maar staan het in die woord van God, want die woord sê ook, as ons Jesus Christus waarlik lief is, sal ons sy woorde gehoorsaam. As ons kyk na die sonnige natuur die buitenkant, as ons kyk na, as ons lees in Josia vers 7 vers 22 tot 26, as jy gaan lees in die skrif, sal jy lees, dit gaan oor waar die nederlaag teen Ai en die straf van Akan, waar hy goeder gevat het wat gewyd was aan die Here en het gaan wegsteek het, en op die einde van die dag deur diefstal, deur dit wat hy gedoen, wat hy van die Here gevat het wat nie aan hom behoort nie, het daar soos 'n vloek oor Israel gekom en oor die mense van Israel, en juist het hulle teen 'n oorlog teen Ai het hulle verloor, hulle moes op die vlug slaan, en baie van die Israeliete het gesterf met hulle lewe, en op die einde van die dag, om het kort en duidelik te maak, het Josia het op sy knie gaan val, het gebid vir die Here, en hy besef iets is fout, en die Here het vir hom gesê, staan op en laat die volk hulle reinig en kom na my toe, en die Here het gewys dat iemand van die gewyde goed gevat het, eintlik maar gesteel het en het gaan wegberg in sy tent, en op die einde van die dag is die familie uitgewys, en die naam van Akan is uitgewys, en op die einde van die dag is hy, as jy lees
Ja, as jy lees van vers 22 tot 26, hoe hy op die ouende van die dag is sy hele familie en seuns en alle wat hy besit het, is vernietig. En dit is in daai tye hoe hulle met sonde uit, dit is hoe hulle sonde uitgesorteer het, en veral met diefstal, wat die Here juist deur hierdie skrif van elkeen van julle wil probeer onder julle aandag bring, is dat een persoon een vloek oor een land, oor een nasie kan bring in sonde. Dit is baie belangrik dat elkeen van julle kennis neem en notas maak hiervan, dat die sonde, of jy nou moord pleeg, of jy diefstal, of jy voorhuwelikse seks, dit bring een vloek oor een nasie en oor een volk en oor een land. Dit is baie belangrik. As jy ook lees, as ons verder kyk, nog een nota wat ek gemaakt het, Saul verloor sy koningskap, omdat hy aan Godse opdragte ongehoorsaam was. Ons allemaal weet, die Here sekere opdragte vir hom gee, hy het nie gehoorsaam nie, en deur ongehoorsaamheid is die koningskap van hom afgeskeer, het hy sy koningskap verloor, en dit is hoe ernstig God oor sonde is. Ons kan die Bybel ons hart en duidelik hoe hard God met sonde is, en laat die Here nie compromise op die opdragte en die woord wat hy vir ons gegee het nie. Ook as ons kyk na Davidse lewe, deur sonde, dat daai boek leer ons, deur sonde gee ons die vyand die reg om vir God binnen sy eie troonkamer te laster. Daar kan julle lees 2 Samuel 12 vers 14, deur Davidse sonde met oorspel, en hy was indirect vir Urijah se dood verantwoordelik met die swaard, en op die einde van die dag vir daai sonde is hy gestraf, maar God sê vir ons wat gebeur, juis in daai skrif, dat as jy in sonde, as fris in sonde lewe, gee jy vir, of jy nie as fris, as jy in sonde lewe, gee vir die vyand toestemming om vir God in die troonkamer te laster. 2 Samuel 12 vers 14, jy is welkom om ook daar deur te gaan lees. Dan ook nog een nota wat ek gemaakt het, wat ek graag met julle wil deel, is Deuteronomium 28, doen julle self een guns, maak een nota hiervan, en na hierdie gesprek van ons, hierdie video klaar is, doen jouself een guns, en gaan lees Deuteronomium 28, wanneer vervloek God een land, en wanneer seën hy een land, en jy sal sien dat droogtes, en pes, en oorlog, en al die dinge, alles deel is, van een land wat vervloek is, en ek wil graag hê, jy moet, elkeen van jy moet gaan werk deur dit te noem, kyk wanneer seën God die land, en wanneer vervloek hy die land, en ons kan het in ons eie land sien, en ons kan, vandag vir ons vra, baie van ons bid vir die Here, vir deurbraak in die land, ons vra vir antwoord, Here, wat gaan aan, en die Here praat met ons, deur sy woord, hard en duidelik, dit is ons wat net, leiding moet kry, ons moet vir die Here vra om vir ons visie te gee, om ons op te rig, om kroon op ons kop te plaas, en te beweeg waar die Here ons wil gebruik. Die woord sê ook nog een nota wat ek gemaakt het, moenie met die ongelowige aan dieselfde juk trek nie. In een demokratiese land, baie belangrik, word allemaal wat in hierdie land is, word in een wasmachine gegooi, as ek het so kan stel, en as Christen, as jy Christen is, as Christen moet jy opkom vir die waarheid, en daar volgens lewe en 'n voorbeeld vir ander kan stel. Dit is baie, baie belangrik. Jy moet nie toelaat dat die wêreld jou insluk, en dat die wêreld jou tot 'n val bring, jy, baie, baie belangrik, en jy weet, die Christen is anders as die wêreld, se mense hier buiten, ons is anderste, ons moet een voorbeeld stel, ons moet nie saam met die rivier beweeg, ons moet anderste wees, hulle moet Jesus in ons leven kan sien, en daar waar hulle sê, spring in die vuur, moet jy nie in die vuur spring, as ander mense in sonde wil leven, as ander mense weg van die woord van God af leven, moet jy nie saam spring en die self te doen nie, jy moet anderste kan wees, jy moet Godse woord, bo alles kan gehoorsaam, onthou God, baie, baie belangrik, God kan enige persoon, net soos Paulus in die boek Handelinge, binnen sy konings verander, tot voordeel van sy koninkryk. 'N baie, baie belangrike nota wat elkeen van ons moet volg. Die Here kan enige persoon hier buitenkant wat hy geskaap het, binnen sy konings verander, tot voordeel van sy koninkryk. En dan nog 'n nota wat ek gemaak het, is daar is niemand wat sonder sonde is nie. Is baie belangrik dat elkeen van ons sal besef en weet, dat niemand van ons sonde is nie, allemaal van ons het voete van klei, allemaal van ons kan foute maak, dit gaan oor jou verhouding met die Here, en hoe hard jy die Here eerste stel, onthou die Here is gister, vandag, morgen altyd dieselfde, en die woord sê ook, ek lees vir julle stukkie in Jesaja 5 vers 20, sê die Here, elende wag vir die, wat sleg goed noem, en goed sleg, die leiding is hard en duidelik, wat van duisternis lig maak,
en van licht duisternis, wat bitter soet noem en soet bitter. So, dit is hard en duidelijk dat die Heere, as jy weet een fout is een fout, gaan jy om nie goed praat nie. Dat die Heere maak hard en duidelijk scheiding oor hoe hy voel daar oor, en ons vertrou die Heere dat sy wil totaal en al sal geskied volgens sy wil, en dat hy sal intree vir elkeen van julle suiwerheid sal bewerkstellig, en dat die Heere sal krachtig intree in elke hart hier buiten, en dat ons hart en duidelik onderskei tussen dit wat reg is, en dit wat verkeerd is in die oog van die Heere. Ek wil ook graag verder aangaan, nog een nota wat ek gemaak het, is, Jesus het, ons moet onthou, Jesus het God se koninkryk aarde toe gebring. God sê in sy woord, hy beskerm elke kind wat aan hom behoort, en God sal nie teen sy eie woord in opstand kom, die baie, baie belangrike skrif. Ons mense word aangeval, vermoor, verkrag, besteel, maar hoekom? Kom ons soek saam vandag, kom ek en jy, kom ons, die wat die video luister, kom ons soek saam vandag na die antwoord op al ons vraag. Kyk saam met my na die redes hoekom ons land lyk, soos dit lyk, baie, baie belangrik. Ons land is siek, niemand van ons kan stry daar teen nie, en vir alles is daar een rede, en ons wil graag redes. Ek dink baie van my medebroers en sisters in die een lichaam van Christus bid daar oor, om antwoorde te kan kry van die Here, hoekom gebeur het met ons, wat gaan aan? En per ty keer, elke sal ons sal vandag besef, dat jy en ek net so skuld daaraan het, as wat enige ander sonder daar het, en dit is ons werk, dit is jou keuse van hier af, hoe jy gaan opstaan, en werk maak daaraan, baie, baie belangrik. Ek wil graag by ons kinders begin, ons land is siek, kom ons kyk hoe lyk ons land, kom ons begin by ons kinders, kom ons konsentreer bietjie op ons kinders. As ons kyk na ons kinders, ons allemaal weet in die woord, dat God baie, baie ernstig is oor kinders en oor ou mense, baie, baie, God maak het hard en duidelik, en dan ook oor weduwees en weeskinders, maar ons konsentreer op die oomblik op ons kinders. As ons kyk na ons kinder word seksueel misbruik, gemolesteer en verkrag, en dit is skokkend, en hier is een hele paar siek mense hier buitenkant, en as jy die geestesreale glad nie verstaan nie, gaan jy ook nie verstaan wat ek jou nou verduidelik. Ek hoop dat die Heere jou hart ontvanklik sal maak, so dat jy kan verstaan wat ek jou probeer verduidelik. Maar ons kinders is nie op een goeie plek hier buiten nie. Ek werk met baie mense hier buiten, jong meisie kinder wat gemolesteer is en betas is en verkrag is deur oupas en paas weet wat totaal en al op verkeerde tyd of verkeerde plekke is, waar Satan dit misbruik, en baie, baie kinders kry seer daaraan, en jy weet wat, baie mense misbruik ook armoede om gunsties en gawes van jong kinders te ontvang, en ek wil vandag vir jou sê dat jy het bekering nodig. As jy dit doen, as jy dit aan 'n kind doen, moet jy besef en jy weet, jy dink jy kom weg, ek gee nie of jy oupa is, ek gee nie om wie jy is nie, of jy pa is, 'n neef, 'n oom, 'n broer, 'n neef. Jy moet besef en jy moet weet dat die Heere sy oor die hele tyd op jou is, en hy sien, hoor en weet alles, ek kan jou 100% verseker, hy sien alles wat gebeur, en my grootste begeerte is dat meisie kinder wat dit oorgekom het, en jong meisies, en dat hulle sal na vore toe kom, en dat hulle dit aan die kaak sal laat stel, en na die Heere sal gaan, en vir die Heere vra om hulle te verlos van dit wat met hulle gebeur het, en jy weet, ons hier siek mense hier buiten wat klein babaatjies verkrag en kinders oopsny en vroue dele afkap en goed. En ek bid vandag dat julle sal verstaan dat ons ware vyand is in gees en nie in vlees nie. Dit is baie belangrik, die woord sê dit ook in Efesiërs 6:12, dat ons ware vyand is in gees en nie in vlees nie. En die woord leer ons ook, 'n boom word aan sy vrugte geken. En as 'n enige persoon wat dit aan 'n kind doen, het nie Godse gees in hom nie, dit is niks anders as Satan, dit is niks anders as die Antichrist nie, maar ons moet kyk na ons land, ons kinders, ons wêreld is siek hier buite, en ons kan sien hoe word ons kinders seer gemaak, en dit wat mooi is, God het seks mooi gemaak, God het dit mooi gemaak, liefde, en Satan maak het vieslik en pervers, en dit begin by elkeen van ons om self onderzoek te gaan doen, en meer verantwoordelik op te tree wat ons kinders aan betref, en hulle nie in situasies te plaas, waar hulle nie na hulle self kan kykie, en waar ons die verantwoordelikheid wat God ons gegee het vir ons kinders, op ons harte sal dra en verantwoordelikheid sal neem.
Ons kinders word in dwelling vastgevang. Ek dink ek hoef baie hiervan te sê nie. Gaan kyk hoe lyk die straat hier buite in en om Pretoria, Johannesburg. Almal van ons weet dat dwelms 'n baie baie groot ewel is in ons samelewing en dit gaan maar niks anders as groepdruk en mense wat probeer inwees en ons kinders verstaan nie aldag die erns van die besluite wat hulle maak nie en ja, ons kinders lê stikkend hier buite. Dit is 'n groter probleem as wat baie mense hier dink. Vooral daar gaan vir heroïne, ecstasy, al hierdie nuwe dwelms wat uit, dit is vernietigend en ek wil juist terwyl ek op daai prentjie is of op daai punt is, wil ek vandag vir jou sê dat jy hoef net een keer dagga te rook. Jy hoef net een keer ecstasy te gebruik of heroïne of wat jy acid of wat jy ook al wil gebruik. Net een keer maak 'n deur oop vir Satan om deel van jou lewe te wees. Onthou jou liggaam is die tempel van God, jy moet dit oppas. Nou dit gaan alles oor wat geestelik gebeur, nie vleeslik nie. Daar waar jy nie beheer het oor jou lewe nie, oor jou liggaam nie, dit is daar waar Satan totaal en al reg oor jou lewe kom vat en ek werk self met bevryding. Dit is nie dinge wat ek uit my vingers uitsuig nie. Dit is 'n baie baie groot probleem. My raad aan jou is gaan vir bevryding, dat jy kan vrykom van daai verslawingsgees en wat ook al reg van jou gevat het, is net Jesus Christus wat 'n kind kan vrymaak van daai bose mag van Satan. Ons sit met skokkende dinge wat by ons skole gebeur en byvoorbeeld kondome wat uitgedeel word by skole wat maklik bekombaar is. Aan die een kant mag kinders nie rook onder 18 nie en rook is so sleg vir die land. Aan die ander kant word daar kondome aangebied vir kinders om voor huwelikse seks te pleeg. En dis alles aanduidings van 'n gemeenskap, van 'n volk en nasie, van 'n land wat totaal en al met normes en waardes tot 'n val kom. En dit is skokkend en dit is baie nodig dat jy jou kind sal ook leer wat reg en verkeerd is volgens Christelike waardes, dat hulle godsvreesend sal groot gemaak word en besef dat daar geen vrug en seën op so 'n verhouding is nie. Maak nie saak hoe jy dit probeer goed praat nie, voor huwelikse seks is buite orde, God keer dit glad nie goed nie, God sal dit nooit goed keer nie en daar's 'n vloek oor elkeen wat betrokke is met voor huwelikse seks. Maar as al verder deur die video gaan ek meer kragtige deurkom na daai prentjie toe. As ons kyk na die Christenskap in die laaste hofsaake, hoe die staat, hoe die regering, hoe hierdie land probeer Christenskap uit ons skole uitverdryf en verban, dit is alles tekens van 'n land wat totaal en al van Jesus Christus, God die Vader, Seun en Heilige Gees wil ontsla raak. Hulle verstaan nie die geestelike impak wat dit op ons kinders, op ons skole, op ons land het nie, en dit is alles maar deel van die antichrist, wat hulle probeer Christenskap, hulle probeer Jesus Christus in 'n weg, kas wegbere, en dit is jy as ouer, as gemeenskap van 'n skool en 'n hoof, wat jy moet betrokke raak by jou kinders. Dit is skokkend en baie hartseer, dat hierdie saak deur die howe goedgekeur is en deurgevoer is en baie min van ons ouers het betrokke geraak en dit kan miskien heel moontlik ons almal nog aan die haakskene byt. Ek vertrou op die einde van die dag, die Here sê ook in die woord dat jy as ouer verantwoordelik is vir jou kinders, hoe jy hulle opvoed en nie die skole en die kerke nie, maar ons wil graag met 'n Christelike gemeenskap groot word en ons kinders moet daarvan dat hulle Jesus Christus ken en daar waar ons skaam is om op te staan vir ons Christenskap, daar waar ons skaam was om af te vat en deel te kan raak van hierdie teenkanting wat hulle hierdie Christenskap uit die skole uit wil verban, dit was 'n groot fout. Ek kan vir elke Christen pa en ma sê wat in Jesus Christus glo dat dit was 'n groot fout dat ons nie kragtiger en harder opgetree in hierdie saak nie. Satan is baie besig en die antichrist kom vir ons Christenskole en ons as ouers sal moet baie baie vinnig wakker word en begin sien wat Satan besig is om te doen hierso in gees. Dan wil ek ook vandag kyk, as ons kyk na ons skole, ek sien baie kinders wat geen respek het vir hulle ouers nie, geen respek vir groot mense of die gesag wat bo hulle gestel is nie, en jy weet die woord is hard en duidelik. Aan die een kant haal die regering tig uit die skole uit, ons mag nie meer kinders pak slaag gee by die skole nie, en hulle wil dit nou al by die huise praktiseer, laat intree. En wat ek wil vandag vir julle sê, dat jy is verantwoordelik voor die Here en jy gaan voor die Here staan, jy gaan verantwoordelikheid vir jou kind neem, en as jy jou kind nie leer, as jy daai boopie nie van vroeg af buig
en om groot maak, soos die Here vir jou een opdrag in die Bybel gee nie, gaan jy op die einde van die dag die dividende pluk, as hy kinders ouer is, hulle val totaal en al uit die bus uit, hulle het geen respect vir jou as ouer nie, ma of pa nie, en automatisch, as hulle nie vir jou respect het nie, het hulle automatisch ook nie respect vir die hoof nie, vir die onderwijsers nie, vir geen groot mens, en natuurlijk vir geen gesag wat bo hulle gestel is nie. Onthou die Here is een God van orde, van reg en respect, van reels, hy is een heilige God, en van wet en orde, by die woord is ook hard en duidelik in daai Jesaja 5, wat ek nou gelees het vers 20, let, by God is die ding reg of weg, hy gaan nie iets wat sleg is goed praat, en iets wat bitter is, gaan jy nie soet noem nie. So die Here is hard en duidelik wat dit dan betref, want jy as ouer, as jy een Christen kind van God is, gaan verantwoordelikheid vir jou kind neem, jy moet jou kinders leer om maniere te hê, om respect vir ouer mense te hê, en dit hang van jou af, daar waar die skole die paksa, die lijfstraf wil uithaal uit skole uit, jy moet verantwoordelikheid voor die Here doen, gaan jy na die wereld luister hier buiten, of gaan jy luister na wat die woord van God vir jou sê, en dat ek vir jou sê, ons kan klaar die impak sien, wat geen lijfstraf in ons skole het nie, as jy sien hoe kinders onderwijsers slaan, hoeveel disrespect en ongehoorsaamheid binnen klasse en binnen skole is, is dit alles tekens van die antichrist. Dis niks anders as die antichrist, as 'n kind geen respect het vir iemand wat ouere is, of het sy ma, sy pa, of het die onderwijser, of het die dominee is, maak die saak, pastoor, maak die saak, jy kind moet leer om respect en eer te hê vir ouer mense, dit is ook hoe God dit graag sal wil hê, en wat hy ook voorskryf in sy woord. Ons sien die impak wat dit op ons kinders het, definitief. Dan wil ek kyk, ons lees van kinders, vooral armoede kinders, waar kinders nie by skole uitkom nie, maar waar ons kinders as in mensenhandel betrokke raak, wat hulle vroeg op straat misbruik word met hoerery en prostitusie om geld te maak en daai jong kinders uit in. Ons sal moet definitief as gemeenskap, as Christen kerk en leiers en leraars en Christen kinder van God sal ons moet begin opstaan en kyk na ons kinders, of hy wit brein of swart is, die Here het elke siel lief hier buitenkant wat hy geskaap het, en Satan misbruik hy kinders, en op die einde van die dag sit hulle met die letsels op hulle harte geskrywe van vrees en bang, en dit wat God mooi gemaakt het, seks wat die Here mooi gemaakt het, word op die einde van die dag vieslik en pervers gemaakt deur Satan en sy bose macht, en dis regtig tyd dat ons as Christelike gemeenskap begin opstaan vir dit wat reg is en ons kinders beskerm. Kinders is vir God baie, baie belangrik, en as jy as ouer of as persoon betrokke is wat kinders misbruik is, wat jy ook verantwoordelik is daarvoor, sal ek jou aanraai om te bekeer van jou slegte daad en vir die Here om verskoning te vra en terug te beweeg op Godse vlak, baie, baie belangrik. En ons vra redes, hoekom ons land lyk soos het lyk, ons allemaal weet hierdie dinge in ons land gebeur, en op die einde van die dag gee ek vir jou antwoorde, wat die Here ook op my hart gedruk het, en dis hoekom ons gaan deel, dat ek julle leer, wat die Here ook op my hart gedruk het, wat dit aan betref. Baie van ons kinders word ouerloos grootgemaak, as ek vooral kan concentreer op ons swart bevolking, waar die oumas en die oupas die kinders groot maak, en waar ma en pa van die kinders stadse kant toe kom, om hier geld te maak, en 'n beter lewe te kan bekostig, en op die einde van die dag maak die oumas en die oupas die kinders groot, hulle word ouerloos groot, en dit is ook 'n vorm van verwerping, en natuurlik oumas en oupas kan nie die kinders vasthou nie, verstaan jy, hulle kan jou nie die dissipline gee, wat die Here op een ouers hart gedruk is, jy as ouer gaan verantwoordelik, ouma en oupa kan hy kind hoe groot, goed probeer groot maak, op die einde van die dag gaan jy voor die Here staan, en jy gaan verantwoordelikheid vat, hoekom het hy kind in die gutter beland, hoekom is hy kind nie reg opgevoed nie, hoekom is hy kind betrokke, by alles wat goddeloos, onheilig en ewel is, en dis hoekom vat verantwoordelikheid, ek wil julle nie die idee gee, hoe gaan dit in die swart bevolking en dat oumas en oupas daai kinders groot maak, op die einde van die dag word daai kinders met 'n gees van verwerping, met eensaamheid groot, en hulle lewens val uit mekaar, want daar is geen regulasies en reëls wat in daai huise ingebring, hulle word nie van die Here geleer nie, en hulle, daar is geen dissipline nie, en op die einde van die dag hang hulle in die strate rond, en hulle maak wat hulle wil, en op die einde van die dag pluk hulle nie die vrugte van hulle opvoeding nie. Definitief, dit kom byt jou op die einde van die dag, en op jou hakskene, as jy nie vir jou kind ordentlike basisse riglyne, godsdienstige riglyne en reëls neerlê as ouer nie. As ek ook kyk,
We kunnen word nie getug nie, definitief. Die Here sê nie vir nie, te kind moet getug word nie, deur dit te doen, as jy lief vir hom, jy beskerm hom, jy beskerm hom eindelijk maar teen 'n val, want so leer 'n kind wat is reg en verkeerd om getug te word. Ek sê nie, gaan mishandel 'n kind of slat om potblou nie. Op die einde van die dag, alles deel van die antichrist, om gesag uit die huishoudings uit te hou, om nie jou kind te tug nie, ook nie by die skole nie, is alles, dit gaan oor menseregte, dit is wat die wêreld vir ons sê, dit is niks anders as 'n aanslag van die antichrist af nie. En ons as ouers sal moet definitief verantwoordelikheid neem vir ons kinders, definitief opstaan vir dit wat reg is, baie belangrik, die Here druk het baie swaar op my hart, en dit is hoekom ons kinders, ons samelewing totaal en al uit mekaar uitval, en ons sien dit reg deur tot op universiteitsvlak van dis discipline wat nie toegepas is op kinders nie. Dis alles maar deel van die antichrist. Ons kyk na mishandeling. Ek sê nie vandag gaan mishandel 'n kind nie. As ons kyk na 'n saak soos hierdie poppie saak, waar daai kind so mishandeling is, misbruik is, ons almal ken daai saak, God keer so iets nooit, nooit goed nie. En as jy kyk na die vrugte van dit wat daar gebeur het, dis niks anders dan Satan. Die Godse teenwoordigheid kan nêrens daar gesien word. En dit op 'n manier leer het ons ook om in gees na die wêreld te kyk, en nie in vlees nie, want die woord sê, 'n boom word aan sy vrugte geken, en ja, op die einde van die dag, die tekens was daar, mense het dit waargeneem, hulle het nie goed genoeg opgestaan, en vir die kind begin beskerm nie, en op die einde van die dag, het die kind vir die prys betaal, en ons is allemaal geskok, 'n kind is vir God baie, baie kostbaar, en mag die Here se genade oor daai ouer wees. Ek bid ook vir hulle siele dat die Here genade sal wees, onthou vir almal is daar genade, dis hoekom Jesus Christus gekom het. Ons moet bid vir daai ouers, en mag God se wil ook in hulle lewe geskied. Dan 'n ander ding wat definitief 'n groot probleem is in ons samelewing, is dat veral in ons swart gemeenskappe waar swangerskappe aangemoedig word om finansiële toelaag van die staat te ontvang. Jy weet wat, dit is die grootste ewel wat daar is, en misbruik van dit wat God mooi gemaak is. Ek glo nie ons mense weet wat ons toelaat nie, ek glo nie ons regering en ons president weet wat hy toelaat nie, en dit is verskriklik hartseer, dat mense betaal word om kinders buite huwelik, buite verbond, buite eg te maak, en dan nog geld ook te kry daarvoor. Dit is, daar is niks meer aansporing om in sonde te lewe as dit nie, en ons mense moet bid, maar ons almal vra, hoekom lyk hierdie land soos hy lyk, hoekom gaan dit met ons almal soos dit lyk, dis een van die groot redes. As ons kyk, baie van ons kinders, veral in die wit bevolking ook, en in baie in swart bevolkings ook, met satanisme, word kinders opgeoffer aan afgodsdienste en praktyke soos byvoorbeeld vrymeslarry. Ouer wat betrokke raak by hierdie afgodsdienste en sweer op hulle kinders se dood en allerhande dinge. Ek glo nie ons mense besef wat ons doen nie. God se woord is hard en duidelik oor afgodsdienst. Dis 'n baie, baie groot probleem in ons land, en ek glo nie een van ons besef die impak wat het op ons bloedlyne punt nommer 1 het nie, en wat het op jou lewe ook het nie, en dit is definitief iets groot, dit is groot deure wat oopmaak, en dit is ook een van die groot redes hoekom ons land soos dit lyk, is afgodsdienste, veral soos vrymeslarry, satanisme, en natuurlik die oproep van voorvadergeeste rituele wat meer onder die swart bevolking voorkom. Dan die voorbeeld wat ons as ouers stel vir ons kinders word geleer om te betoog, te verbrand en te vernietig, om aandag te kry, dit is niks anders as om 'n tantrum te gooi as jy 'n kind is nie, en dit is alles deel van die antichrist, dit is hoe die antichrist 'n probleem uitsorteer, en dit is 'n baie, baie slegte voorbeeld van ouers, om hulle kinders op so 'n manier te leer, om 'n probleem uit te sort, so elke keer as jy nie jou sin kry nie, steek jy dinge aan die brand, en vernietig persele, en brandgeboue af, en standbeelde word vernietig, en universiteite word vernietig, dit is alles deel van die antichrist, geen persoon met die Heilige Gees van God binne hom, geen persoon wat Jesus Christus binne hom het, sal so aangaan nie, daar is geen krag in die redes wat jy bied wat dit aan betref, die woord is ook hard en duidelik daar oor, waar ons hulp vandaan kom, en dit is alles tekens van die antichrist, en dit is ook een van die groot redes hoekom, dit is alles op die ou einde, die
die punte wat die dividende wat ons kry as ouers omdat ons daai slegte voorbeeld vir ons kinders stel. Ek gaan verder aan met die volgende gedeelte. Ek wil graag hê dat julle saam met my deur hierdie video sal werk. Ons almal bid en vra vir die Here vir antwoorde. Here, wat gaan aan in hierdie land? En vandag bring U antwoorde. Bring ek vandag vir julle antwoorde na julle toe. Nog 'n groot probleem in ons kinders se lewe as ons kyk na wat aangaan in ons land. As ons kyk na ons kinders, selfone, die teenwoordigheid van selfone binne ons huis, of dit nou jy as ouer is of jou kinders, en die impak wat dit het op die huisgesin. 'n Selfoon is niks anders te as nog persone wat binne jou huis is wat jy nie kan sien nie. Dit is maar eintlik wat dit is. Kinders praat die hele dag op hy telefoon en op die einde van die dag, jy kan die mense nie sien nie. Maar dit is eintlik maar soos nog mense wat binne jou huis is. Dit infiltreer die huisgesin en jou privaatheid word natuurlik daarbye weggevat en jy het as ouer 'n keuse hoe jy dit beheer, want dit kan totaal en al dit wat mooi is in die huisgesin, dit wat vir God belangrik is, die huisgesin, wanneer word daar tyd gemaak om Bybelstudies te doen, wanneer is daar tyd wat daar saam geëet word en saam gepraat word oor die dagse dinge, as almal dag en nag elkeen op sy eie telefoon besig is, op die einde van die dag, dit is kosbare familietyd wat weggevat word, en jy as ouer staan totaal en al in beheer van sake, hoe jy dit toepas, hoe jy kyk wat daar op die telefone gebeur en wat word gesê en gedoen. As ouer gaan jy verantwoordelikheid moet neem vir jou kinders. Tot op 18 is daai kinders onder jou sorg en hulle is jou verantwoordelikheid, en vat vir daai verantwoordelikheid en sorg dat jy self as ouer dissipline binne jou huis inbring. Dit is ongelukkig ook een van die groot faktore hoekom ons huisgesinne, families uitmekaar uitval. Elke kind is op sy eie en hulle vind hulle liefde en hulle toewyding en hulle teenwoordigheid in telefone met vriende en alles. Op die einde van die dag skakel hulle glad nie af nie, en op die einde van die dag word die ouers in die familietyd op sy geskuif. 'N baie, baie groot probleem, en dis hoekom baie families ook, daar's so liefdeloos teenoor mekaar optree, ma en pa, broer en sussie, hoe hulle beklei teen mekaar, en daar's nie liefde nie, en daar's ook nie meer God se teenwoordigheid, word nie ingeroep, en die fone word eenkant gesit, en dit vat totaal en al die menswees oor, en die hele familietyd vat dit totaal en al weg, en jy as ouer moet die verantwoordelikheid neem en te sê, ek, dit is nou genoeg, en jy moet die lyne trek, jy moet verantwoordelikheid vat vir jou eie kind, en ja, ons kan verder aangaan. As ons kyk ook na aborsies onder ons kinders, is vernietigend. Baie kinders is bang om vir hulle ouers te gaan vertel dat hulle swanger geraak het, dan gaan doen hulle hierdie onverantwoordelike ding, en op die einde van die dag, jy kan nie 'n fout met 'n fout regmaak nie, en op die einde van die dag, aborsie is niks anders as moord nie, en dit bring dadelik 'n vloek oor jou en wie ook al die ander persoon is wat deel is van daai kind se lewe. En God is baie, baie streng oor buiteegtelike geboortes. As ek net verder kan vinnig kan teruggaan, as ons lees in Deuteronomium, ek wil net vinnig vir julle lees hoe ernstig is God oor dit. Deuteronomium, ek net kyk hierso Deuteronomium, ek gaan nou vir julle sê wat die Here as ons verder aangaan, as ons kyk na Deuteronomium 23 vers 2, sê die Here daai tyd in die wet ook dat niemand wat gebore is uit ontoelaatbare geslagsgemeenskap mag lid van die gemeente word nie, selfs nie so 'n persoon se 10de nageslag nie. Die Here is hard en duidelik, dit is daar is hard en duidelik gestel dat God niks met ontoelaatbare sekspunt nommer 1 te doen wil hê nie, en ook met niemand wat uit ontoelaatbare seks gebore is nie. Ons weet dat Jesus die genade gebring het en dat daai vloek verwyder kan word van elke kind wat in elk geval buite huwelik gebore is, buite die eg gebore is. En jy as ouer, as jy kinders het wat buite die eg gebore is of buite huwelik, is dit jou verantwoordelikheid om bevryding te gaan en die vloek wat oor jou as ma en pa en oor hy kind is, te verwyder, want dit is buiteegtelike seks en buiteegtelike geboorte van 'n kind, en dis maar niks anders as 'n geestelike reg wat Satan op die einde van die dag oor jou lewe het nie. Dit gaan nie net oor die feestelike impak wat dit het nie, dit het ook 'n geestelike impak, baie, baie groot geestelike impak. Dan moet ons kyk, ons kinders
word nie geleer van christelike waardes van God nie, hulle word nie godsvreesend groot gemaak nie, die gewone persoon, elke persoon, wit, bruin en zwart, is gewoond aan een gewone kerk toe gaan en rij elke zondag of zaterdag, maak nie saak in wat die kerkje is nie, en in die kerk word die woord verkondig, en die dominee verduidelik een stukkie woord, en jy stap in die kerk uit, eet miskien een koekie, en drink een kopie koffie, en allemaal gaan huis toe, maar op die oude van die dag, Godse waardes word nie vir ons kinders geleer nie. En in Godse woord, in die 10 gebooie en die wette, sê die Here vir elkeen van ons wat 'n Christen is, wat is reg volgens die Here en wat is verkeerd volgens in die oë van die Here. En jy as ouer moet verantwoordelikheid vat en jy moet jou kind kan leer wat reg en verkeerd is, volgens die woord, en daai kind van jou moet God vreesend wees, daai kind moet weet, as daai kind voor huwelikse seks pleeg, is daar nie net 'n vleeslike impak, daaraan verbonden, daar is een geestelike impak, en God keer dit nie goed nie, en automatisch op die einde van die dag, daai kind van jou word in gees een met die persoon, by wie sy of hy byvoorbeeld slaap, en dadelijk is hy in siel en gees gebind met daai persoon, en natuurlijk is hy gekoppel aan dit wat dier die bloedlijne kom van daai spesifieke persoon, daar is ook een bloedverbond tussen die meiskind en die seun, en dis alles redes wat die Here vir ons in die woord sê, daar kan u lees Maleagi 2 vers 13 tot 16, Maleagi 2 vers 13 tot 16, wat die Here hard en duidelik is oor die huwelik, hoe voel die Here daar oor? Ja, Maleagi 2 vers 13 tot 16, kan u gaan lees, hoe ernstig is God, en hoekom net een man en vrou, dit gaan oor die egtheid, dit gaan oor heiligheid, en natuurlijk, jy word een in gees met die persoon, en wat ook al, jy word met sy bloedlijne gekoppel aan ma en pa se kant, daar is baie geestelike aspekte, natuurlijk die bloedverbond wat daarmee gepaard gaan. So, jy as ouer is verantwoordelik om jou kind te leer wat reg en verkeerd is, en verantwoordelikheid te vat vir jou kind, en hulle godsvreesend te maak. Ons wil allemaal hemel toe gaan, maar het gaan oor, as jy Jesus Christus werkelijk lief het, sal jy sy woord gehoorsaam. Alright, die woord is hard en duidelijk, die wat in sonde lewe, sal nie in die koninkryk van God ingaan, maar ons sal verder in die video, gaan ons definitief dit ook aanraak. excuse toch, ons sit met een baie, baie groot probleem met pornografie in ons land, vooral onder ons kinders, dit is baie, baie makkelijk beskikbaar, en as jy as ouer nie intree en jou kind God vreesend groot maak nie, gaan jy nie weet wanneer jou kind na sulke goed kyk nie, en weet jy wat, dit gaan nie noodwendig oor die vleeslike aspek van pornografie nie, dit gaan oor die geestelike aspek, dit wat God mooi gemaak het, maak Satan vieslik en pervers, en dit kom, vat er reg, pornografie vat er reg oor jou denken, hulle noem het een mind control spirit in bevryding, hy maak jou blind en doof vir dit wat mooi is, en Satan kom vat reg oor jou gedagtes, en dit wil ek vandag vir jou sê, jy moet jou kind leer om 'n verhouding met God te hê, en jy moet ook 'n verhouding as ouer met God te hê, so dat die Heilige Gees dit ook in jou Bybelstudies oggend en aand onder jou aandag kan bring, as jou kind die regheid pad verlaat het, en wat hy betrokke geraak het by hierdie fysieke, lelike goeders, wat 'n gruwel is in God se oë. Onthou die woord sê ook, as jou oë jou van God afvallig maak, ruk het uit, as wat jou hele lyf, jou hele lyf in die hel beland, verstaan jy, God is hard en duidelik dat, as jou oë jou pla, ruk het uit, as wat jy in die hel beland, en allemaal van ons wil graag hemel toe gaan, maar ons moet ons Bybels lees, Godse woord is hard en duidelik, God sal nooit pornografie goed praat nie, en as jy betrokke is, as jou kind daarmee betrokke is, moet jy besef en weet dat dit is nie goed vir jou kind nie, dit is 'n mind control spirit, en dit is 'n verskriklike groot aanslag van die antichrist op almal van ons groot mense en kinders, en dit gaan oor jou as Christen om vir jouself te sê, Jesus Christus sal nie daarna gekyk het nie, en weerstaan het, draai weg van daai godelose wee af, en waardeer wat God mooi gemaakt het, dit is 'n groot ewel, baie mense word vasgevang in die mag van Satan, juist deur pornografie, en dit is hoekom ook ons kinders so siek, ons hoor van seks in skole, en kinders wat betaas word, en verkrag word in skole, en weet ek is geleer die tyd, toe ek jonk was, vroeg ryp, vroeg vrot, dit gaan oor hoe jy as ouers
jou kind groot maak, en dis hoekom ons sit met alles wat fysieke selfone wat gebruik word om lelike foto's van onderwysers te neem onder hulle rokke en lelike foto's van mekaar te neem. God het geen seën, geen vrug daaroor nie, en op die einde van die dag, onthou jou liggaam is die tempel van God, en het gaan oor hoe jy dit wat God jou mee geseën het oppas, en dat jy jou suiwer hou vir die dag wanneer jy getroud is. Vir God is die heiligheid van jou lichaam baie, baie belangrik. As jy vrug en seën oor jou lewe wil hê, sal ek voorstel dat jy heilige pad saam met die Here stap. Moet nooit in jou lewe die Here in 'n kas bær nie. Jy gaan baie, baie spyt wees, en Satan gaan definitief daai kans uitbuit en kapitaliseer op daai fout, elke kans wat hy kry. As ons kyk vinnig na groepsdruk in my eie huis, ek het self kinders, besef ek wat die druk het kinders op hulle om die beste te wees, die meeste te hê, die beste te lyk, en joh, groepsdruk speel 'n verskriklike baie groot rol in ons kinders. En as ons kyk veral in die Kaap ook met al die bendes wat jong kinders in bendes ingetrek word, jy as ouer moet bly bid vir jou kind, en jy moet jou kind leer van die Here, en dat die Here jou kinders moet 'n verhouding met Jesus Christus kan hê. Onthou, Jesus het in sy vader gelewe, en sy vader in hom, en op die einde van die dag moet jy jou kinders leer om wel vriende te kan hê, maar om hulle oë gefokus te hou op die ewigheid. Dit wat ons hier buite kan sien is net tydelik, dit is nie vir ewig nie. Die onsigbare, dit is vir ewig. En die woord sê, soek alle eers die koninkryk van God, dan sal die res vir jou gegee word. Dit is baie belangrik dat ons ouers ons kinders God vreesend sal groot maak, en vir hulle leiding sal gee, en hard en duidelik met hulle sal spreek. As jy as ouer gepraat het en gebid het vir jou kinders, is hulle in die Here se hande, en dit is baie belangrik dat jy hulle leer van die Bybel, dit wat God van hulle verwag. En ja, die groepsdruk is baie groot, en jy moet op die einde van die dag in jouself kan glo, in jou eie mens wees. Wat help het jy lewe en jy probeer soos ander mense wees? Jy wil 'n verskil maak, 'n positiewe verskil. Jy wil nie, dis nie 'n kuns om sleg te wees nie. En weer eens, ons ouers moet begin verantwoordelikheid vat. Die boompie buig terwyl hy nog klein is. Baie, baie belangrik. Anders te gaan jy die vrug pluk. Jy gaan saai wat jy gebaai het op die einde van die dag. Ons gaan verder aan. As ons kyk op die einde van die dag, ons sit met 'n groot probleem van armoede onder ons kinders, baie in swart mense, in die swart bevolking, veral in plakkerskampe en ook op die Kaapse vlaktes. Dit raak almal van ons, dit raak nie net wit mense, dit raak almal, bruin mense, swart mense, en waar armoede is, as kinders nie die Here ken nie, geswaai dit dadelik oor na diefstal toe. En of jy nou pen steel, of jy 'n rand steel, of jy klere of skoene steel, op die einde van die dag, Satan dryf jou om verkeerd te om die verkeerde weer te volg, en dit is juist ons ouer, veral as ons swaar kry en moeilik groot word, en baie van ons families kry swaar om die regte riglyne vir jou kind uit te lê. Dit gaan nie net oor as jy steel, gaan jy in die tronk beland nie, dit is verkeerd nie. Dit gaan oor die geestelike aspek wat Satan jou aankla, of jy kind is, of 'n man of 'n vrou is, jy word aangekla in die troonkamer van God. Dit is deel van die 10 gebooie, jy mag nie steel nie, dit is 'n reg wat Satan outomaties oor daai persoon of kind kry. Baie, baie belangrik. Ons ouers moet verantwoordelikheid vat vir ons kinders. As ons kyk verder aangaan drankmisbruik, ek glo nie, ek hoef baie veel te sê daar oor nie, veral nou, veral in vakansies waar kinders uittaak en waar hulle vryheid ontvang, wat hulle gaan matriek vakansies, universiteite, studente. Ek wil vandag vir julle sê dat God het nie 'n probleem met drank nie, God het 'n probleem met dronkenskap. Ons moet baie, baie mooi hierdie saak hanteer. Dronkenskap, dit is waar jy nie beheer het oor jou liggaam nie, en waar te 'n probleem word, baie, baie groot probleem. En weet jy wat, op die einde van die drank, op die einde van die dag, as jy nie leer om jou drank te kan hanteer nie, jy het ook die eer en respect vir God nie. Daar waar jy dronk lê, as Jesus Christus afkom, sal jy nooit om in die oë kan kyk, en jy sal skaam wees vir jouself. Jy het geen beheer oor jou liggaam nie, en baie meisies word juist op so 'n slinkse manier wat hulle drank nie kan hanteer nie, wat hulle uitpaas, word hulle misbruik deur mans en betas en lelike foto's geneem. En ek het al met baie kinders gewerk wat juist seer gekry het deur dit, en ek wil vandag vir jou as ouer sê om te begin verantwoordelikheid vat. Die woord is hard en duidelik in Galasiërs 5 vers 13 tot 26,
Die vers 19 tot 21, dit vorm dronkenskap, vorm alles deel van die sonnige natuur. En allemaal wat dit doen, zal niet die koninkryk van God zien nie. Dit is nie een kunst om slecht te wees en dronk te lee op straat, dit is een kunst om jou drank te kan hanteer, en waar jy ook al kom, een voorbeeld voor God te stel, en natuurlijk die wette van Suid-Afrika, wat die patriots aan betreft te gehoorzaam, want daar waar jy dronk ry, het Satan een recht om ongeluk te veroorzaak, en jy is miskien verantwoordelik vir iemand se dood, en het sal jou vir die rest van jou leven bybly. Getrou, gehoorzaam, onthou die woord, sal gee die keizer wat om toekom, ok? As allemaal maak in die land wat hulle wil, en hulle wil nie die wette van die land gehoorzaam, kan jy vir jouself dink, hoe sal het op die einde van die dag hierby te lyk? So ouers, leer jou kinders om verantwoordelik te wees, en as jy wil hemel toe gaan, om aan God getrou te wees, en gehoor, jy wil hemel toe gaan, wees dan getrou in die woord. Die Bybel sê, dat dronkaard sal nie in die koninkryk van God ingaan nie. Pas jouself op, wees altyd 'n voorbeeld vir iemand die anders. Ek dink, ons as ouers het al baie gesien, hoe kinders op nuwe jaar op die strande lê dronk en wat hulle gebraak het op hulle self en totaal en al verkeerde dinge gedoen. Die Bybel leer ons ook dat met dronkenskap gaan losbandigheid gepaard. Dit is wanneer jy begin dinge doen en sê en optree en dan die volgende dag spyt is daaroor. Ek glo nie ek hoef baie veel uit te brei wat dit aan betref nie. Dan die laaste saak wat ek wil aanmeld onder ons kinders is ook die rassehaat en geweld. Ons word in 'n baie agressieve omgeving groot, wat ons kinders leer om te betoog, en as jy die vensters uitslaan en karre vernietig en bande aan die brand steek, is dit die manier hoe jy probleem oplos, en veral hierdie rassehaat in die land, wat allerhande leens gespreek word van Satan, en almal glo daai leens van rassehaat onder wit, bruin en swart, gaan dit op die einde van die dag wat almal petrol op die vuur gooi, en niemand gooi water en blus die vuur nie, en dit haal ons kinders in, en op die einde van die dag, Nelson Mandela het daai tyd gesê, een mens word nie met haat gebore en jy word so groot gemaakt, en elke ouer gaan pa staan en verantwoordelikheid vat, as jy jou kind met haat groot maak. Op die einde van die dag, die woord is hard en duidelik in Galasiërs 5 vers 19 tot 21, haat vorm alles deel van die sonnige natuur, en as jy haat binne jou het, sal jy die koninkryk van God nie sien nie. Ons Skepper, God die Vader, Seun en Heilige Gees, het alles wat jy voor jou oë sien, het God die Vader geskaap, en ons moet hom respekteer vir dit. Op die einde van die dag, elke stiel is vir God belangrik, en 'n boom word aan sy vrugte geken, aan sy vrugte sal jy sien of Jesus Christus binne hom lewe, en of Satan in hom lewe, en dit begin by ons ouers, om kinders Gods vrees en groot te maak, en hulle hierdie type dinge te leer, om ander mense, ander velkleere, ander bevolking, elke ander nasie, te respekteer, en hulle te leer om ander te respekteer, alles tot lof en eer van Godse koninkryk. As Jesus Christus voor jou staan, en hy was wit, of hy was bruin, en hy was swart, hoe sal jy hom hanteer? Baie, baie belangrik. Ons moet ons kinders leer, ons sien hy geweld in skole, wat kinders geboelie word en geslaan word, en op die einde van die dag, vir alles is daar een doel en een rede, daar is een rede daarvoor, en moet nie die geestelike inpak van Satan en sy bose macht in die geestelike realum miskyk in die saakie. Ons gaan nou daaraan raak. Hoekom lyk ons land soos ons lyk? As ons kyk, as ek oorbeweeg na ons ouer mense toe, of jy nou wit, bruin of swart is, wil ek vandag vir jou sê, ek het nou vir julle gesê, dat almal is skuldig daaraan. Nou gee jy vir my sê, Koert, waar kom jy daaraan? Hoe kan ek skuldig te maak? Ek wys dan die hele tyd vingers na ander mense, hulle die probleme, ek is perfect. Nou wil ek vandag vir jou sê, ek gaan 'n paar dinge aanraak hier, dit is baie belangrik, dat, luister wat ek vandag vir julle sê, dat hierdie dinge, hierdie saak is baie lank op my hart gelê, en dit is almal wil weet, hoekom lyk ons land, hoekom gaan dit in ons land soos dit lyk? En dit help jy, jy kyk in vlees, na al hierdie dinge, jy moet in gees ook daarna kyk, en dis wat ek vandag na elkeen van ons toe bring. Kom ons kyk na ons groot mense, kom ons kyk, en waar probleme aan jou uitgewys word, is dit 'n saak tussen jou en die Here, en jy gaan voor die Here moet pa staan vir dit. My raad aan elke ouer mens wat vandag na hierdie video luister, of jy nou wit, pink, pers, swart, geel is, om te bekeer, om jou lewe vir die Here te gaan gee, en suiwerheid te kan kom, en mag die Here se seën en aan, God is nie mens wat hy sal lieg nie, as jy met jou mond bely, sal hy dit aanneem, en hy sal jou skoon was, van al jou ongeregtigheid. Kom ons kyk, ek het, een groot probleem in ons land is moord, nie net plaasmoorde nie, ek wil dit baie, baie duidelik stel, ons sit met aborsies, onder groot mense ook maar, jong meisiekinders, wat vir aborsies gegaan het, ons sit met die meeste van ons ouergare wat betrokke was in oorlog, in die apartheidsoorlog, dan sit ons met
met moord oor die algemeen en selfmoord in ons land. En ek kan vandag vir julle sê dat moord is moord en dit het 'n baie baie groot geestelike impak op enige volk, enige nasie, enige land en natuurlik op jou en jou nageslag. En ons gaan nou gaan ek opbeweeg tot in die bloedlyne in. En ek gaan vir julle die skrif toe gee wat die Here my gee, wat jy 'n impak is as daar deur in jou lewe oopmaak. Partykeer kom dit deur jou bloedlyne, partykeer kom dit deur jouself. Net die Heilige Gees gee vir ons daai leiding, maar ek gaan vandag vir julle die geestelike impak het wat moord op ons land het. Dit het 'n groot impak op ons land en dit bring 'n groot vloek en ons praat van 18,000 moorde op die oomblik per jaar wat in hierdie land gepleeg word. Dit is skok en maak nie saak of dit wit brein of swart is nie, maak nie saak of dit aborsies is nie, of dit gewone moord en of dit in oorlog is nie, moord is moord. En ons sit met 'n geweldige groot probleem in ons land, alles deel van die antichrist. Moet nooit die geestelike impak van dit miskyk nie, selfs ook met die apartheid, met die oorlog. Wie het vir mense gesê gaan skiet mense dood, die regering? God het nie vir ons mense gesê gaan skiet mense dood, die woord sê, ons mag nie moord pleeg nie. Dis hard en duidelik God se woorde en ons moet God se woord kan gehoorsaam, hard en duidelik. Ons gaan oor na verkrachting toe. Groot probleem in ons land, groot probleem wat mans hulle krag, hulle autoriteit vat en vrouens misbruik en die woord nie gehoorsaam nie. En ek wil vandag vir elke persoon wat moord gepleeg het, elke persoon wat 'n vroumens verkrag of betast teen haar wil of foto's van haar neem kaal en dit versprei op pornografie op die internet. My liewe broer en suster, elke persoon wat vandag na my luister, jy gaan voor die Here staan. Die Here sien alles wat jy doen. Jy dink jy kom weg en niemand sien jou nie. Die Here het alles gesien en ek noem dit juis omdat dit op my hart gedruk is. Dit is vir God belangrik. Dit is 'n groot probleem in ons land en dit is een van die groot redes hoekom ons land lyk soos dit lyk. Verkrachting waar mans reg vat en in 'n vrou se is 'n privaat area kom sonder dat sy toestemming gee. Ons moet leer om ons vrouens te respekteer. Uit hulle word haar lewe gebore en vir God is 'n vrou verskriklik belangrik. Ons moet dan juis ons vrouens lief hê soos ons onsself lief het en ons moet kan waardeer wat God mooi gemaak het en enige vrou se nee, haar reg moet gerespekteer word en dit weer eens 'n groot aanslag van Satan in die geestesriane wat hy deur mense manifesteer om regte by vrouens te steel, juis op so gebied wat reggevat word wat nie aan hulle behoort nie. En nou Satan kom nie na jou toe met 'n tas en 'n paar spoke nie. Hy kom deur mense na jou toe en 'n boom word aan sy vrugte geken. Dit is wat die woord ons leer. So ja, as jy al ooit 'n vrou verkrag het, my raad aan jou gaan vir bekering. Gaan vir bevryding by mense wat deur God geroep is om hierdie werk vir hom te doen. Definitief. En ek vra ook vir elke vrou wat deur hierdie dinge gaan het om nie stil te bly nie, terwyl jy dit nie bely het nie, terwyl jy dit nog nie voor Jesus Christus se voete gesit het, het Satan nog al die pad reg oor jou. Daar is miskien 'n bloedverbond, daar is miskien 'n geestelike reg. Elke persoon met wie jy seks gehad het, het jy een in gees gevorm, of hy jou gemolesteer het of verkrag, hy kom regvat. Satan het kom regvat wat nie aan hom behoort nie. En jy as vrou, as dame, as jong meisiekind, as ouer vrou, en die keuse of jy dit na Jesus Christus se voete toe kan bring. God is nie 'n mens wat hy sal lieg nie, bely dit voor hom en hy sal jou vrymaak, is 'n belofte in God se woord. Kom ons gaan verder aan. Haat, rassehaat, Satan roer die pot van geweld, haat en misdaad in hierdie land en natuurlik roer hy die pot om haat tussen ons almal te veroorsaak, wit brein en swart. Op die einde van die dag God se woord is hard en duidelik en as jy die God dien wat ek dien, God die Vader, Seun en Heilige Gees, sal jy besef en weet dat God die Vader, Seun en Heilige Gees alles en almal wat jy voor jou oë sien, het God geskape. Die elke druppel water, elke korreltjie sand, elke boom, elke blaar, elke vrug, die see en alles daar in die land en alles daar op die hemel en alles daar bo. Elke mens, elke dier het ons God geskape. Ons God het tot vir Satan en sy bose magte ook geskape. Dit was hulle keuse om in hoogmoed en opstand teenoor God te kom. En God het hulle uit die hemel uit gewerp. Hulle is soos 'n bliksemstraal op hierdie aarde neergeval. En ja, hulle gebruik die wêreld, hulle is hier tussen ons, hulle gebruik die wêreld om vir my en jou saam met hulle in die verderf te trek. En dit is jou keuse of jy dit as mens gaan toelaat. Die woord is hard en duidelik, met haat binne jou sal jy die koninkryk van God nie sien nie. Alright, ek wil vir Jesus Christus in jou lewe sien. En onthou, ons lewe nie meer onder die eerste verbond, ons lewe onder die tweede verbond. U is baie, baie welkom om
my DVD te gaan kijken van wie is jou naaste. Daar verduidelik ek die een lichaam van Christus en wie jou broers en sisters werkelijk is. Verduidelik ek het op die DVD. Ek gaan verder aan. Die woord sê ook, as ons kyk na die geweld wat binnen ons land aangaan, is dit alles tekens van een samenleving wat totaal en al uit mekaar uitval. Ons hanteer conflict baie sleg, en dit is alles tekens, onthou, een boom word aan sy vrugte geken, en daar is vir alles het daar een wortelprobleem, en dit kan ons gesien, ons kan sien in ons samenleving, dat ons een groot probleem met geweld sit in ons land, en dit is alles maar tekens van die antichrist wat oorvat, en mense sy levens verwoes. Dan kom ek by een baie ernstige probleem, en dit is korruptie, diefstal, bedrog. Baie mense wat vanmiddag na my luister, of vanoggend na my luister, sal besef en weet dat jy is miskien een eienaar van een besigheid, en die woord sê gee die keizer wat om toekom, en jy is verantwoordelik om met respect en eerbied besigheid te doen, en daar waar jy werknemer is, dat jy jou belasting aan die keizer sal uitbetaal, maak die saak wat hulle met daai geld doen, en wees jy getrou en gehoorsaam aan Godse woord, en selfs met jou wat die eienaar het, korrupsie, diefstal, bedrog, baie mense doen besigheid kontant, onder die tafel deur, en jy as eienaar dink jy kom met alles weg, en dit is niks anders as bedrog nie, en ek wil vandag, uit liefde uit en met groot respect wil ek vandag vir jou sê, jy moet onthou dat die Here jou sien, vir baie mense kan jy lieg, vir baie mense kan jy ore aansit, maar jy kan nie vir die Here ore aansit nie, dis 'n baie, baie groot probleem, mense wat skelm onder die tafel besigheid doen, jou moontlik alles kontant doen, om so op die einde van die dag nie belasting te betaal nie, en sodoende die geld in kluise te bewaren, of in hulle sakke te sit, of dit op ander maniere te spandeer, onthou jy net vandag, Jesus Christus sien alles raak, moet nie dink hy sien dit nie raak, en dit is jou keuse, hoe jy voor Jesus Christus eendag gaan staan, en dit is definitief een groot probleem, dit is hoekom ek het vandag noem, definitief een van ons landse groot probleme. As ons ook kyk na dwelms, baie van ons ouers is verslaaf aan daga, is verslaaf van kokaïne en acid en ecstasy, en baie van ons is verslaaf aan drank, en op die einde van die dag, dit het een baie, baie groot inpak op ons kinders, en dit het een groot inpak op hierdie land ook, want op die einde van die dag, jy is die persoon wat groot is, wat in een kar klim en bestuur en ongelukke veroorzaak, jy is die persoon wat deur jou woorde soveel seer en hartseer binnen jou huwelik bring, of binnen jou huisgesin bring, en natuurlijk jou kinders kyk op na jou, dit wat jy vir jou kinders leer, dit wat jy is, sal hulle graag wil word, kinders, kyk op na jou, en jy is die priesterhoof en koning van jou huis, of jy die moeder is, en of jy die vader is, kinders, kyk op na jou, en jy moet altyd, as directe verteenwoordiger van Godse koninkryk, moet jy een voorbeeld kan stel vir mense hier buiten, ongelukkig, vooral in ons swart bevolking, en ook in die Kaap, onder ons kleelinggemeenskap, onder ons wit mense, waar het arm gaan, is dwelms een baie, baie groot probleem, onder ons ouers, en die voorbeeld wat ons vir ons kinders moet stel, en dit is vir die Heer ook een baie groot probleem, en my raad aan elke vandag is bekeer, draai terug na die Heer toe, definitief. Ek wil juist praat weer eens oor aborties, ook onder die ouer mense, dit het so makkelijk geword, as jy student is, of wanneer jy jong meisiekind op school is, om die verkeerde keuse te kan maak. Kyk, dis klaar verkeerd om seks te hê by te huwelik, maar jy kan nie 'n fout met 'n fout regmaak nie, nooit nie. Ek wil vandag vir jou sê dat abortus niks anders as moord nie, weer eens, en daar is 'n vloek oor jou en oor die man of die pa of die vrou, wie ook al die deel is van die kind, en natuurlik daai moordvloek is deel van jou lewe, en jy kom hier agter in vlees, is dit Jy maak die verantwoordelikheid om in vlees van die kind ontsla te raak, of die kind in 'n asblik te gaan gooi, of te begrawe, of by die toilet af te spoel, op die einde van die dag, dit gaan oor wat in gees gebeur, en God sien alles, en natuurlijk Satan sien ook alles, en vir die rest van jou lewe, loop jy rond met die vloek, wat oor jou lewe is van moord, en ek, my raad aan jou vandag, is om terug te draai na die Here toe, en
sy verlossing te gaan vind deur sy genade en jou sondes te bely, te erken, te distansieer daarvan en nooit weer terug te gaan op jou ou weer nie. Dit is vir God, dit is 'n baie baie groot probleem in ons land en dis alles deel ook van moord wat 'n groot vloek oor 'n volk, oor 'n nasie, oor 'n land bring. Nommer 3, as ons na die volgende punt toe gaan wat 'n baie groot probleem is in ons land en volgens God se woord gaan ons nou homoseksualiteit toe. Ek wil vandag vir julle sê dat niemand is daar om niemand te oordeel nie, maar op die einde van die dag, die woord sê dis 'n gruwel in God se oë. Nou vir 'n Christen is dit baie maklik om die sonde uit te wys, maar die Christenskap kom, jou grootste opdrag kom om daai persoon te lei en te help. Op die einde van die dag, die sonde moet erken word, dit moet bely word en daar moet van die sonde af gedistansieer word. En dit waar bevryding inkom, is waar die Heilige Gees, die Gees in daai persoon, die homoseksualiteit, daai Gees uit die persoon het verwyder. Nou, daai Gees is daar met 'n rede, of het deur die bloedlyne kom, of het deur die persone wat het self oopgemaak is, dit kan nie die Heilige Gees vir ons leer. Maar ek wil vandag vir jou sê, die woord is hard en duidelik, dat met homoseksualiteit sal jy die Koninkryk van God nie sien nie. En ek sê dit met soveel liefde en respek, ek is nie om te oordeel, ek is nie om te beklein nie, die woord is hard en duidelik wat dit aan betref. Onthou, ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig, Efesiërs 6:12. En dis waar die probleem is, die geestelike reg wat Satan in so 'n persoon het. En daai persoon moet uit sy eie uit, dit help jy verplig so 'n persoon om sy lewe vir die Here te gee nie. Hy moet self die sonde kan erken, hy moet kan bely en daarvan distansieer, hy moet self die keuse maak. Onthou, hy kan vir my lieg, hy kan vir jou lieg, hy kan nie vir God lieg nie. En op die einde van die dag, dit het 'n verskriklike groot impak op ons land, en elkeen is verantwoordelik daarvoor om verantwoordelikheid te vat, en ja, jy gaan voor Jesus Christus staan. Onthou, my werk is om te spreek, of jy luister of nie, die waarheid, die volle waarheid moet na elkeen toe kom hier buiten. En op die einde van die dag, ons glo in die Heilige Gees. Kan jy die Heilige Gees sien? Nee, jy kan hom nie sien nie. Nou net so werk Satan en sy bose magte ook. Daar waar jy deure oopmaak, is waar Satan 'n reg oor jou lewe kom kry, of deur jou bloedlyne kom en of deur jouself is. Dis 'n reg wat Satan oor jou lewe het. En net bevryding en die krag van die Heilige Gees en deur die genade van Jesus Christus kan jy as persoon bevry word, maar jy moet self erken en bely dat dit 'n sonde is. Jy moet dit erken volgens die woord. Die woord is deur die Heilige Gees geïnspireer. En om vir my te sê ek oordeel is net so goed om te sê God oordeel, want dit wat ek uit my mond uit spreek, kom uit die woord van God uit. Alright, so as jy sê ek oordeel, is net so goed jy sê vir God hy oordeel. Ek sê vandag vir jou, en ek gee jou raad uit liefde en respek uit, bekeer, draai terug na Jesus Christus toe. Baie, baie belangrik. Die geestelike impak wat homoseksualiteit op ons land het, op 'n volk en 'n nasie, is verskriklik groot. En my raad aan elkeen is draai terug na die Here toe. Daar is vergifnis, daar is genade, en Jesus Christus kan het verlos, kan jou verlos van daai bose gees. Dit is nie 'n siekte nie, moet nooit dat mense vir jou vertel, dit is 'n siekte, ek is so gebore nie, dit is 'n geestelike aspek, en Satan wil nie hê ons moet die waarheid doen. Die Satan wil hê, jy moet die leen glo. Dis wat hy wil hê, laat hy jou saam met hom in die helling kan trek. Ok, ons verwerp en weier het, ons erken het een God, en is God die Vader, Seun en Heilige Gees, en Jesus Christus is ons Koning, en hy wag vir jou om sy hand te vat, sodat hy jou kan verlos van die bose mag van Satan. Ons sit nie net met die probleem van homoseksualiteit in ons land nie, ons sit met kinderaannemings, wat kinders aangeneem word deur ouers wat homoseksuele verhoudings het en homoseksualiteit beoefen. En ons as Christene sit terug en ons sê, solank dit net nie ek is nie, en ons aanvaar dit so, ek kyk nie af op geen mens nie. Maar die voorbeeld wat ons as ouers, as Christene, vir daai kinders tel, is so buite orde. En weet julle wat, daar is nie seën en vrug op so iets nie. Ek sê dit vandag hard en duidelik, die Here hoor ook, ek vat volle verantwoordelikheid wat ek vandag sit, want daai kinders, wie 'n kind in my naam ontvang, ontvang my, en wie my ontvang, ontvang die Vader wat my gestuur het. 'N kind is niks anders as 'n seun van God af nie. En wat daai kinder word aangeneem, omdat ander ouers hulle weggegooi het, en nou moet hulle groot word, en met 'n voorbeeld, wat nie van God se koninkryk afkom. Ek sê dit met soveel respek, en dis niks anderste as die aanslag van die antichrist nie. Ons Christene sal moet wakker word,
Ons sal moet bid vir die land en ons sal moet begin verantwoordelikheid vat en ophou kompromis aan Godse woord en die woord swaai en draai om dit by ons behoeftes te probeer laat inpas. Godse woord is hard en duidelik wat dit aan betref dat enige persoon wat homoseksualiteit beoefen nie die koninkryk van God sal sien nie. Ons gaan verder aan, sal ek later in die video ook daarby kom. Ons gaan aan na kinder aan, na losbandigheid toe, hoerery, egbreek pleeg. Die woord is hard en duidelik oor seks voor huwelik. Die woord is hard en duidelik as jy foto's van jouself neem en versprei op die internet en jouself op so 'n manier uitverkoop. Die woord is hard en duidelik as jy prostitusie deelneem en aan hoerery en rondslaap saam met elke silie buitekant. Ek glo nie jy besef wat jy aan jouself doen nie, want jy word nie net in gees een met elke persoon by wie jy slaap, jy word in siel gekoppel aan elkeen en daar's 'n vloek oor jou. God het geen vrug, geen seën oor so 'n verhouding nie en ook elkeen, ek wil vanoggend wil ek met elkeen praat, elke man, elke vrou wat vandag nog getroud is, wat langs 'n ander man of langs 'n ander vrou slaap. Ek wil vandag vir jou sê, jy kan vir my sê jy is 'n Christen, jy kan daai woord swaai en draai net soos jy hom wil. Op die einde van die dag, jy sal die koninkryk van God nie sien nie. Jou plek is by jou belofte wat jy teenoor jouself, teenoor jou vrou en teenoor God gemaak het of teenoor jou man. En jy moet verantwoordelikheid gaan vat wat jy aan die Here beloof het. Daar waar jy egbreek pleeg, wat jy buiteegtelike verhouding het, my broer, my suster, jy sal die koninkryk van God nie sien nie. My raad vandag aan jou is draai terug na God toe. Jy weet die Here het baie genade oor baie mense hier buitekant en daar ek vrees die dag wat die Here se toren oor ieder en elk gaan ontvlam wat in sulke sondes lewe en dink hulle gaan wegkom daarmee. As jy wil hemel toe gaan, as jy werklik in jou hart wil hemel toe gaan, moet jy God se woord punt nommer 1 kan gehoorsaam en jy moet respek hê vir God. Onthou God is heilig, ons moet ook heilig lewe. En my raad vandag aan jou is, breek, distansieer, totaal en al, kom weg, gaan terug na die woord toe, die Bybel. Ons kan nie die woord draai en swaai, en jy as Christen kan nie sê, ek luister nou lewe ek bietjie in sonde, ek vra môre vir die Here gou vergifnis daarvoor nie. Jy stap in daai sonde in en God weet, jy weet presies dat jy verkeerd is. Jy is totaal en al aan die verkeerde kant van die lyn en later in hierdie video sal jy besef hoe ernstig God daaroor is. Ons mense hoe rond hier buitekant, ons slaap rond, ons het nie idee hoe die toren van God oor ons mense gaan kom en jy sal nie die koninkryk sien nie. Ek sê vandag vir jou regheid, dis tyd dat die mens regheid praat met mekaar. Die woord sê, jy sal nie die koninkryk van God sien nie. Ons mense lewe nie godsvrees het nie, ons het geen respek vir ons God nie, die wette en gebooie is in die asblik gegooi, en mense word geleer dat die wette en gebooie het weggeval toe Jesus gekruisig is. My liewe broer en suster, moet nie die leen van Satan glo nie, dit is niks anders as 'n storie uit die put van die hel uit nie. Kry jou lewe gesuiwer. My raad vandag is kom in suiwerheid en heiligheid voor die Here, beweeg terug na God se vlak toe. Jesus Christus kan môreoggend afkom, hy kan vanaand afkom, dan het jy 'n probleem. Moet nooit vir God sê, jy het nie geweet nie. Dis dit, die Here weet jy luister na hierdie video. Ons gaan verder aan, as ons kyk na kindermishandelings, God gee vir ons kinders, om daai kinders groot te maak, alles tot lof en eer van God se koninkryk, en ons kry ouers wat kinders kop, as ons kyk na die poppie saak op, wat daai kinders so mishandel en geslaan word, en ons leer van kinders wat seksueel misbruik word en kinderpornografie. My liewe broer en suster, jy moet siek in jou kop wees as jy so iets doen en ook 'n kind, jy kan nie die gees van God in jou lewe hê as jy 'n kind so skop en mishandel en breek en slaan en afbreek elke dag en misbruik vir seksuele gunsties en gawes nie. My raad vandag aan jou is, vir jou is daar ook genade, dis hoekom Jesus Christus gekom het, is bekeer, kom terug na die Here toe, erken, bely en distansieer van daai sonde en staan op, vat jou priesterskap as priesterhoof en koning van jou huis en leer jou kinders van die Here en selfs of jy 'n vrou is, ook vat verantwoordelikheid en daar waar jou man dit aan kinders doen of jou kinders misbruik, moenie skaam wees, moenie bang wees, staan op vir dit wat die ware evangelie van God vir ons sê. Op die einde van die dag, dit gaan oor die gees wat binne daai persoon is, onthou 'n boom word aan sy vrugte geken. Jesus Christus sal nie dit aan 'n kind doen nie. En ek vra vandag vir elke ouer om verantwoordelikheid te neem en ons kinders terug te beweeg, terug te trek na die Bybel toe, bietjie meer daai televisie af te sit en al daai gemors wat op Mnet verkondig word en op DStv van
voor die huwelikse seks is reg en ons kinders vroeg ryp, vroeg vrot, ons kinder word so ryp gedruk en dit is so onnodig en ek weet dis 'n, as ek deur God se bril na hierdie dinge kyk, dan sien ek God se trane in sy oë, hoe ons verinne woes word. Onthou, die Here kan ons nie beskerm as ons buite sy weë onder sy vlerk uitbeweeg word. Die God sal ons, kan ons nie beskerm, hy kan nie intree as ons nie sy woord gehoorsaam nie. Baie belangrik. My raad aan elke ouer, draai terug na die Here toe. Gaan vir bevryding, gaan vir bekering. Die Here kan jou vrymaak. Jesus Christus kan jou verlos van die reg wat Satan geestelik oor elkeen van julle het. Dit gaan oor 'n geestelike reg in daai kind se lewe wat totaal en al verwoes word en geslaan en vrees word in ingeboesem of in haar ingeboesem, dit is nie van die Here af nie. Ek bid dat ons ouers al verantwoordelikheid vat, dis vir die Here baie belang, dis hoekom ook ons land lyk soos dit lyk. As ons kyk, egskeidings, my liewe broer en suster, die woord is hard en duidelik, oor egskeidings, die woord is ook hard en duidelik, wanneer mag jy skei, en op die einde van die dag het Satan die familie, die gesin kom verwoes, en dit gaan alles oor, omdat ons mense nie die geestelike impak van Satan ken nie, en ons is te veel in die wereld, en besig om geld te maak, en God het sy fundament in ons huisgesinne verloor, en jy weet wat, dit is die grootste kraak wat in die huis kan kom, en dit is die grootste aanslag van Satan, die antichrist, as hy die huisgesin kan vernietig, as hy ma en pa uit mekaar uit verdryf, want as hulle uit mekaar uitval, is dit automatisch die kinders wat daar onder lei, en baie kere kom stiefpaas of stiefmaas in die prentjies, en is totaal in alle gemors, en die kinders word totaal en al uit mekaar uit verskeer, ouwe kinders het hulle ouers nodig, en ek kan vandag vir jou sê, as jy egskeidings gaan pleeg het, gaan skei het, sonder een rede wat die woord jou, die woord sê al wanneer jy mag echt, wat jy brief het om te skei, is wanneer jou eggenoot overspel gepleeg het of eggebreek het, het jy een skeibrief. Maar die Here sê ook nie, dat dit gaan oor die hardheid van die harte, dit was nooit van die begin af so nie, dit gaan oor vergifnis ook. Die woord sê, as jy nie kan vergewe, en as jy mense nie kan vergewe, kan God jou nie vergewe nie. En dit gaan oor, as ons mense die geestelike impak het, van Satan, en die geestelike impak, een man wat gaan rondslaap, een man wat by hoerhuise uithang, en een man wat so baie drink, en vrouwen slaan, en pornografie kyk, my liewe broer en suster, ek sê vandag vir jou, hy het een geestelike probleem, die geest van God is nie daar binnen nie, want Jesus Christus sal nie so iets doen, en dit geld vir elke vrou ook, wat egbreek pleeg, wat haar man verneek, en wat geen respek het vir haar man nie, en wat eindelijk op die einde dag verantwoordelik is, dat hy jylle familie, dat hy jylle gesin uit mekaar het geskeef word, onthou, jy het een belofte teenoor God gemaakt, teenoor jou eggenoot, en teenoor jouself, vir God is die hemelike heilig, dit is vir hom eg, en ons ouers moet verantwoordelikheid begin neem, as jy jou man of jou vrou gelos het vir verkeerde redes, bid ek vandag, dat jy sal gaan vir bevryding, ook al het jy hom vergewe, al het jy hom geskei vir die regte redes, wil ek vandag vir jou sê, om te gaan vir bevryding, dat jy kan loskom van die ening gees, wat jy pin nummer 1 het met die persoon, en die sielsbindings wat jy met hom het, en dat jy kan vrykom en loskom van dit wat deur sy bloedlyne ook kom. Bevryding is baie, baie belangrik, en ek gee almal raad vandag om te verlos te word van hierdie saak. Vir elke ouer wat dink aan skei, gaan soek die Here op, kry die Here terug, jy is die priester, hoof en koning van die huis, kry God as fondament, riglyn en kompas van jou huisgesin. Waar die Here nie is nie, is Satan baas. Klaar, daar is geen antwoorde nie. Waar God is, waar jou kinders gelei word deur die Here, waar jou vrou en jou man gelei word deur die Here, sal sulke dinge nie gebeur nie, en sal ons die Bybel ken, vrouwens sal aan hulle mans onderdanig wees, en die mans sal hulle vrouwens lief hee, soos Christus die kerk lief gehaard het, en dit bid ek vandag, en ek vraag, dat elke familie wat Satan uitkom, om die gesinne te verwoes, om die huwelike te verwoes, wil ek vandag vir jou bid en vraag, gaan verhelp, nie by sielkundiges, en by dokters, en by allerhande nonsens nie, gaan na Christus Jesus toe, gaan na hom toe, die geest van God kan vry maak, wat jylle ook al wil verwoes, wat ook al betrokke geraak het in jylle huwelik, Jesus Christus kan jylle verlos, hy kan jylle huwelik red, moet nie jou eie kop volg nie, het sal baie dwaas wees, en natuurlijk, daar is vloeke, daar is seer, wat gepaard gaan met egskeidings, en ek vraag vandag, vir elke ouer om verantwoordelikheid te neem, ons gaan verder aan,
As ons kyk na pornografie, selfs onder groot mense ook, dis 'n verskriklike groot ewel, en daar waar jy die deure oopmaak met pornografie en jouself bevredig en daai behoeftes kry om na ander vrouens te kyk, kan ek jou vandag sê, 'n mind control spirit is deel van jou lewe. Op so 'n manier kry Satan ook geestelike regte oor jou lewe en jy begin later die mooi van jou eie vrou nie eers meer raak sien nie. God het 'n gruwel in pornografie. Hy het die liefde mooi gemaak. Satan kom en hy maak dit vieslik en pervers. En ek kan vir jou vandag een ding sê, daar's niks reg aan pornografie nie. Moenie laat die wêreld jou mislei nie. Dis vieslik. Dit wat God mooi gemaak, dit wat vir God heilig is, Satan lag die Here uit. Hy maak 'n bespotting daarvan en daar is niks vrug en seën op so iets nie. Ek wil vandag vir elke man of vrou wat betrokke geraak het by pornografie raad gee om te gaan vir bevryding. Definitief, dis 'n ongelooflike groot probleem in ons samelewing. Dit maak ons mense se koppe siek, ons paas, ons oupas, ons kinders, ons neus, ons niggies, ons kinders in die skole word siek van hierdie goed. En dis waar al hierdie verkrachtings en molestasies en betastings en geen respek vir 'n man of 'n vrou vir hulle privaatheid gegun word en gerespekteer word. Dis waar foto's en video's gemaak word van meisiekinders en geen respek het nie. Dis niks anders as die antichrist nie. Vat verantwoordelikheid, loop 'n pad saam met die Here, kry jou lewe in suiwerheid en heiligheid. Ons gaan verder aan, as ons kyk na valse gelowe, my liewe broer en suster, ons sit in 'n land wat almal met demokrasie in een land ingegooi is. Ons sit met valse gelowe soos hindoeïsme, boeddhisme, islam geloof. Die Here weet van elke valse geloof in hierdie land. En my liewe broer en suster, die Here, die woord is hard en duidelik oor ander afgode en ander valse gelowe. En ek bid vandag, ons as Christene is nie om daar om mense te oordeel nie. Ons is juist daar om uit te stuur as God opdrag gee om die harte van mense te gaan verander. En die ware evangelie kan nie by mense uitkom as ons nie ons werk doen nie. Baie van ons mense sit elke nag in TV kyk, elke persoon van ons worry net oor ons eie goudpotte en ons geld en ons rykdom, ons mooi karre en ons huise en vakansieplekke en ons polisse en ons werk en ons worry oor niks en niemand hier buite nie. Elke persoon wat vasgevang is in valse gelowe, is totaal en al 'n afgod wat in hierdie land aanbid word, is totaal en al 'n vloek oor die land, dis een van die grootste probleme in ons land. Onthou die woord sê, daar's baie valse gelowe, islam geloof, hindoeïsme, op die einde van die dag, sê die woord in Johannes 14:6, hier, ek is die weg, die waarheid en die lewe, dis Jesus Christus, hy is die weg, die waarheid en die lewe, niemand kom na die Vader, behalwe deur hom nie. So, goed, wat wil jy vir my sê, al die mense wat die valse gelowe aanbid gaan hel toe? My liewe broer en suster, as ek kyk na die woord, is dit hard en duidelik dat hulle gaan hel toe. Maar op die einde van die dag, hulle is onkundig, en die van ons wat die gees van God ontvang en wat die waarheid ken, is veronderstel om ons werk te gaan doen en daai mense van Jesus Christus te vertel, as die Here dit op jou hart druk en wanneer die Here jou opdrag gee. En dit is waar ons ook pa gaan staan oor hierdie siele wat op die einde van die dag valse gode aanbid en op die einde van die dag deur onkunde binne die hel gaan beland. Ons gaan verantwoordelikheid vat, elke Christen kind van God. Ek wil dit vandag hard en duidelik stel. Dit is tyd dat ons kruise opneem en gaan waar God ons stuur. Geniet die lewe hier buitekant, geniet jou kinders, jou vrou, jou werk, jou geld, alles, maar lig jou hand en stel God in alles eerste. Dis verskriklik belangrik. Ons sit met valse geloof, dis een van die grootste. God is 'n jaloerse God, dis 'n groot probleem in ons land, baie groot probleem in ons land, en ek wil vandag vir almal vra om te bid vir elkeen wat vasgevang is in daai valse gelowe en wat nie Jesus Christus ken nie. Ons sal moet bid, ons grootste krag lê in gebed en laat ons onsself aan die Here beskikbaar sal stel om uit te beweeg as die Here dit op ons hart lê. Dis verskriklik belangrik. So dit is een van die groot redes hoekom ook die land lyk soos hy lyk. As ons kyk na afgodsdienste, definitief 'n baie groot probleem in ons land. Ek het nou daar kortweg daaraan geraak. Vrymeselary is niks anders as afgodsdienst nie, my liewe broer en suster. Satanisme, niks anders as afgodsdienst nie. Voorvade geeste rituele wat geeste opgeroep word. Die woord is hard en duidelik in Deuteronomium 18 vers 9 tot 14 daaroor. U is baie welkom dit te gaan lees. Enige afgodsdienst in hierdie land is 'n groot probleem. Dit bring vloeke oor hierdie land, oor elke volk, elke nasie en oor hierdie land. Dit is dit 'n ewige groot probleem, en ek kan almal amper 100% verseker wat jy deel is van daai afgodsdienst, veral onder die wit mense met vrymeselary wat dit deur jou geslagte kom. Onthou God sê
dat hy straf tot in die vierde geslag van die wat om haat, maar hy betoon sy liefde tot aan die duisend slag van die wat om lief het. En ongelukkig as jy oorlog hou en moordpleeg en selfmoordpleeg, deel raak van okkulte en hoerery en afgodsdienste en valse gelowe, is jy ongelukkig nie lief vir die Here nie. Jy kan nie twee gode dien nie. En dit waar baie groot regte op ons bloedlyne is. En ek bring dit vandag na elkeen toe. Elkeen moet gaan self ondersoek doen wat dit aan betref en hulle lewe in suiwerheid en heiligheid voor God kry. Satan het 'n geweldige groot reg op ons bloedlyne. Moenie dat mense vir jou sê dit bestaan nie. Ek sê vandag vir jou en God in die hemel hoor my. Satan het 'n reg oor ons bloedlyne. Hy kom in gees deur die bloedlyne. Ja, elke persoon sal reg vat en verantwoordelikheid vat vir elke sonde wat hy gedoen het, maar dit keer niks van die vloek wat deur jou bloedlyne kom nie. Dit raak jou, dit raak elkeen van ons en dit net bevryding in Jesus Christus kan jou verlos van die impak wat dit op jou bloedlyne het, op jou siel, gees en vlees. Ons gaan verder aan. Ons raak okkultes en sektes ook aan die buitekant. My liewe broer en suster, ons sit met okkultes en sektes soos hierdie ouwe nuwe apostels, wat die skepping aanbid word in plaas van die skepper. Alright, en daar's baie ander okkultes en sektes ook, die Here weet van elkeen van hulle. En ek wil vandag vir elkeen aanraai om self ondersoek te gaan doen en te besef en weet dat dit, al hierdie okkultes en sektes in ons land, dit het 'n geweldige groot impak in ons land en ons mense word gebind aan hierdie boosheid en gekoppel aan hierdie boosheid en ja, God kan ons nie beskerm as ons buite sy beskerming rondbeweeg of buite sy autoriteit en toestemming beweeg en dit gaan alles oor onkunde. Maar ek bring vandag, dis een van die groot redes hoekom ons land sit waar dit sit en hoekom dit lyk soos dit lyk hier buitekant, valse gelowe en afgodsdienste en okkultes en sektes. Dan ons uitsprake en vervloekings. Die Here druk dit baie swaar op my hart. Onthou die woord sê lewe en dood is in ons tong, Spreuke 18:21. Die woord sê ook vir elke ligsinnige woord sal ons moet rekenskap gee op die dag van oordeel. Deur ons eie woorde sal ons vrygespreek of veroordeel word. Baie baie belang, deur jou uitsprake vervloek jy mense of jy kan mense seën. En ongelukkig op die einde van die dag, ons probeer die woord sê die oordeel, straf en vergelding kom God toe. En op die einde van die dag, ons elkeen het altyd 'n eier te lê oor elkeen, ons vervloek mekaar, ons sê mekaar sleg, ons sê hierdie land sleg en jy het nie 'n idee wat jy doen op die einde van die dag, ons vervloek mekaar, sê mekaar sleg en op die einde van die dag, God is die skepper van hemel en aarde. Jy vervloek en sê niks anders sleg as God se skepping werk. Op die einde van die dag, die woord leer ons in Efesiërs 6:12, ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. Die probleem is nie die skepingswerk van God nie, dit is die boosheid wat van binne af uit die persoonheid manifesteer. Baie belangrik, dat jy sal besef wie jou ware vyand hier buite is, en laat ons begin lewe spreek oor hierdie land, positief spreek oor hierdie land. Op die einde van die dag, as jy die titelakte van hierdie land oopmaak, is Jesus Christus koning, God die Vader het eienaarskap oor hierdie land. As jy die titelakte oopmaak van die see, sal jy sien God die Vader is die eienaar, hy het reg, hy het hom geskape, hy is die eienaar van die see en alles daarin. Dieselfde met die hemelruim, die titelakte maak hom oop, jy sal sien God die Vader, Seun en Heilige Gees, hy het beheer, hy sê reg, hy het eienaarskap oor alles wat in die hemel is daarbo. En so wil ek vandag vir jou sê, begin jou God respekteer, begin glo in dit wat jy glo, en begin opstaan, spreek lewe seën en voorspoed oor die land, stop jou uitsprake. Ek wil vandag vir jou sê, my raad aan jou is, gaan vir bevryding. Gaan vir bevryding, gaan na mense toe wat geroep is om hierdie werk vir ons doen, dat jy jou uitsprake kan bely. Gaan kyk ook na staan op Jesus se bevrydingsvideo's, jy sal sien, in die bevrydingsvideo's word uitsprake aangeraak. Gaan kyk hoe word dinge gedoen, en mag die Here se seën en hand ook daaroor wees, en mag die Here jou vrymaak deur die krag van die Heilige Gees. Kom ons gaan aan, onvergewensgesindheid onder mekaar, my liewe broer en suster, daar's nie 'n toekoms in die verlede nie. Klink dit bekend, om Angus het dit ook nou die dag gesê, daar is nie 'n toekoms in die verlede nie. Luister mooi wat die Here sê in Matteus 6 vers 14-15. Luister mooi na my woorde. En dit is baie belangrik. Dit is van die Here af. Dit is 'n regte, geestelike regte wat Satan oor ons mense het. Luister mooi wat die woord sê in Matteus 6 14-15. As julle mense vergewe, sal die Here jou ook vergewe. Maar as jy mense nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. Nou luister my liewe broer en suster, ek weet nie van jou nie, maar ek wil baie graag vergewe word vir my foute en sondes wat ek gemaak het in die lewe.
En daar waar iemand mij leed aangedoen, wat iemand mij rarig haat, of waar mensen mij seer gemaakt en mij te nagekomen, het, ek wil hulle onvoorwaardelijk vry spreek, met mond en hart. Want ook vir my kan je liegen, je kan niet voor God liegen nie. En dit hoekom, als jij dit vir die Heere gee, die geestelike recht wat Satan oor jou leven het, wat Satan oor die landse probleme het, gee ons betalen al in die Heere's hande. Dis wat die Heere wil hê. Jy moet jezelf kan vergewe, onvoorwaardelijk, selfs 70x7 is die woord van God ons leer. Selfde moet jy ander mense kan vergewe, onvoorwaardelijk, selfs 70x7 is die woord van God ons leer. Jy moet die mense kan sien, want ons weet mos nou wie is die ware vijand, die VCR 612, die vijand is Satan en sy bose machte. En op jou en vandag, dit is nie die skepingwerk van God, dit is die boosheid wat van binnen af uit hulle uit manifesteer. Dit gaan oor geestelike regte wat Satan oor jou het, oor die mense wat jy haat, en dit is een probleem in ons land. Dit is die grootste probleem in ons land. Ons mense wil nie mekaar vergewe vir dit wat in apartheid gebeur het nie. Ons wil mekaar nie vergewe wat dit wat in ons lewens, wat in hierdie land so ver gebeur het, met al die verkrachtings, al die moorde nie. Ons loop met wrokke en klippe binnen ons harte rond. My liewe broer en sister, dis een van die grootste regte wat Satan oor ons land het. Dis een van die grootste redes hoekom daar vloeke oor ons land is. En dat ons mense nie kan vrykom en begin vorm te beweeg aan dit wat voor ons is. Ons soek een toekomst in die verlede en ons gaan dit nie daar kry nie. Moet nie die leen van Satan glo. Hier is baie mense wat leens praat van Satan en baie mense glo dit. Moet dit nie glo nie. Ok, die woord sê, Spreker 16:9, ons beplan ons pad, maar God beplan ons weer. Enige persoon wat ons teenwoordigheid in hierdie land misken of bevraagteken, doen het nie net aan ons nie. Hy doen het aan God die Vader, Seun en Heilige Gees op wat ons hier kon vestig en hier kon plaas het. En die verantwoordelikheid gaan die persoon op homself neem. Op die einde van die dag, baie mense wil baie dinge doen nie, so baie mense bring vrees en verkondig baie slechte dinge, lelike dinge. Op die einde van die dag, ja, dit is hulle wil, dit is wat hulle graag wil bereik. Maar is dit Godse wil? Want ek kan vir jou ding sê, as dit die Godse wil is nie, sal hulle niks, maar niks, maar niks bereik met hulle beskuldigings en met hulle opinies wat hulle lever en met hulle aantuigings nie. Dit is tyd dat ons Christene opstaan vir dit wat reg is in die land, en ons toekomst begin vorentoe kyk, begin die Here opsoek in ons regering, in ons huise, in ons werksplekke, in ons skole, by ons kinders, en dan natuurlijk in die gemeenskap onder wit, bruin en swart onder ons bevolking. Kom ons gaan verder aan. Ek wil dadelijk daarin raak, ons sit met slegte leierskap in hierdie land, en die woord leer ons om te bid vir ons president, om te bid vir ons leierskap in hierdie land, en baie van ons mense vervloek ons president, sê om dageliks sleg in, maak die saak hoe hy is nie, ek wil dit vandag hard en duidelik aan elkeen stel, Jesus se genade is daar vir hom ook, en daar waar die Here die prop uit sy oor uit, ruk die skille van sy oor af, laat val sy hart ontvanklik maak vir die ware evangelie van God, daar waar hy gaan vir bevryding, kan die Heere om ook verloos van die slavernij van sones waarin hy vastgebind is aan Satanse gevangeniskap. Jesus Christus kan hom ook vrymaak en jy sal het dwaas wees om aan te hou om die president van ons te vervloek en die regering sleg te sê, want op die einde van die dag, Satan lag julle as Christene uit. Want op die einde van die dag sê die woord bid, alright, die woord sê, niemand sal iets op aarde kan doen, sit hy die hemel uit aan hom gegees, en dis die waarheid, my liewe broer en sister, dat goed en sleg, niks sal in hierdie land gebeur, as die Here dit nie toegelaat het, en ons mense moet begin terugbeweeg, na die fondament, riglyn en kompas van die Christen geloof, as ons 'n probleem sien, om die probleem te identificeer, en het voor God se voete te gaan sit, en God te vertrou, om die saak om die saak vir ons uit te sorteer en te bereder. Ek sê dit met baie liefde respect. Ek wil vandag vir elke van julle sê wat ons president vervloek en hierdie land vervloek en wat ons regering vervloek, asseblief om dit te stop en gaan vir bevryding by mense wat deur God geroep is om die bevrydingswerk vir hom te doen. Op die einde van die dag, dis hard en duidelik, 'n boom word aan sy vrugte geken, dat ons in beheer is van die antichrist, is in beheer van hierdie land, en deur ons geloof, deur ons oog gevestig te hou op Jesus Christus en in geloof te bid en ons vertrou op die Here te gaan stel en ons hoop op die regte plek te gaan soek, sal die Here vir ons dividende gee, die Here sal vir ons uitkomst bring, maar ons moet bid vir daai mense se siel, elke siel onder wit, bruin en swart is vir God baie belangrik en ons moet begin verantwoordelikheid neem vir dit in die kostbare naam van Jesus. Ons sal moet opstaan as Christene, ons laat geld die buitekant en begin
as soldate van die Here, hierdie boosheid in gees aanvat in gebed, wat ons bid vir mekaar, vir hierdie land, dat ons as 'n eenheid sal verenig in die een liggaam van Christus, dat ons as krag saam as 'n eenheid begin bid onder wit, bruin en swart teen hierdie boosheid, hierdie bose aanslag van Satan hier buite ons. Ons kyk na geld wat ons God geword het, definitief 'n groot probleem. Jy kan nie mammon en vir God dien nie, jy moet 'n keuse maak. Vir baie mense bou aan hulle goue troon en hulle goud en hulle mooie huise en hulle mooie karre en alles gaan net oor geld die buitenkant en hulle verloor die hele prinsiep van Christenskap of die hele idee van lewe hier op aarde. Jy weet eendag as jy op jou siekbed lê of wanneer jy amper op jou pad uit is, wat jy op pad uit is, wat jy doodgaan, sal jy besef hoe stupid jy was, dat jy nooit Jesus Christus geken het en nooit die krag van die Heilige Gees ontvang het en nooit God se stem gehoor het nie. Ek bid vandag en geniet dit, as die Here jou seën met finansies, onthou, gee jou tiendes vir die Here en vir sy werk en ondersteun sy koninkryk daar buite en geniet dit wat die Here jou gee, maar onthou net, die woord is hard en duidelik om uit te reik na arme mense toe hier buite kan, die gelykenis van die ryk jong man in Matteus, Markus, Lukas, kan jy gaan lees, daar praat die Here hard en duidelik, wat die persoon om te kom het en gesê, ek het alles gedoen wat die 10 gebooie vir my sê, toe sê die Here, ek gaan verkoop alles wat jy het, gee dit vir die armes en kom volg my, en jy sal vir jou een skat in die koninkryk van God by mekaar maak, en weet jy wat die man het, hy was bewoe, hy kon nie geloof, wat hy baie geld gehad, gaan lees die verhaal, en dit wil ek vandaar vir sê, moet nie dat geld jou God word, dit is tydelik, dit is nie vir ewig nie, bou aan een skat in die hemel daar buitenkant, en kyk na jou medemens daar buitenkant, baie, kyk na jou medemens hier buiten, as die Here jou seën met finansies, kyk na die werk van God, ondersteun jou kerk, ondersteun jou leraar, jou priester, jou dominee, jou pastoor, ondersteun God se werk, gee jou tienis vir die werk van die Here, dit is baie belangrik, en dis ook een groot probleem in ons land, dis ook om die fondse moet respandeer word, ook ek weet, baie kerke misbruik dit, en elke maak maar hy geld wat hulle wil, ek kan vir jou vandag sê, dat elke persoon, elke dominee, pastoor, leraar, priester, profeet, sal verantwoordelikheid neem vir elke cent, wat gevat is, uit God se geld, dit is die Here se geld, en die geld moet volgens God se stem, dit wat die persoon hoor, die leraar, die persoon wat voorstel, waar hy geld ontvang, moet leiding kry, en die Here sê vir ons, dier die stem van God, wat moet daarmee gebruik, en elkeen gaan rekenskap gee, op die einde van die dag, jy gee het vir die Here, jy gee het nie vir die kerk, jy gee het nie vir die dominee, jy gee het vir die Here, het gaan oor alles, wat in jou hart aangaan, baie belangrik, daar is een algehele gevoel van liefdeloosheid in ons land, waar ons disrespectvol is teenoor mekaar sy regte nie respekteer nie, en dit gaan alles oor die eie ek, dit gaan oor, as jy kyk na Jesus Christus, alles het oor ander gegaan en nie oor onsself nie, Jesus is die rolmodel, die voorbeeld wat vir ons elke gestel is, Jesus het, was bereid, Jesus kon alles in die lewe gehad het, en sy voorbeeld wat hy vir ons kon stel het, was om voete te was, om te kan vergewe soos Jesus ons vergewe het, en die woord is, as ons eerst in die koninkryk van God wil staan, moet ons bereid wees om ander te kan dien, om nederig, sagmoedig, gaan kyk na die vrug van die Heilige Gees, en dit sê vir ons, naaste liefde is, nie net liefde teenoor God nie, maar liefde teenoor jou naaste, elke mens wat op jou pad kom, om die liefde van God uit jou leven uit te straal, gaan lees Matteus 25, hoe sal het lyk, wanneer die Here die skape en die bokke skei, van dan gaan die Here sê, ek was honger, jy het vir my kos gegee, ek was dors, jy het vir my water gegee, ek was in die tronk, jy het my kom besoek, ek het nie huis gehad, jy het vir my voorsien, gaan lees die stuk, en kry jou leven op Godse vlak, en om lief te wees en respectvol teenoor een ander persoon om jou op te tree, nog niemand doodgemaak nie, en dis waar oor God vir ons een voorbeeld kon stel, dis ook om Jesus ons rolmodel, as ons kyk na die natuur hier buiten, ook al die voels in die hemelruim, die son skyn oor hulle allemaal, en niemand byt mekaar sy kop een stik, en daar word, elkeen word een stikkie gegin, in hierdie land, die son word oor allemaal, wat skyn oor allemaal, word vir elkeen gegin, en dis die voorbeeld wat die Here wil hee, moet onder ons elke gestel word om mekaar te respekteer, jy moet die ander persoon om jou kan hanteer, of jy met Jesus Christus een verhouding het, en of het Jesus Christus wat voor ons dan onthou net, op die einde van die dag, of hy wit, pink of zwart is, as hy sterf, die velkleur bly achter, die siel en gees gaan op, en dit kan nie sowel een engel wees wat in gees, dier hy persoon manifesteer om te kyk, hoe behandel jy hom, vloek jy hom, geef hom kos, sorg jy vir hom, wat is jou, is Jesus se liefde in jou hart, wat jy dit uitstraal na buiten toe,
Loop die levende water van Godse liefde en genade uit jou leven uit. Dit is baie, baie belangrijk. Dit begin bij elke van onszelf. Ons elke moet rekenskap gee. Beter Zuid-Afrika begin bij jouself. Ons gaan verder aan. Ons ouwe mense wat mishandel word en verwerp word. Dit is een van die grootste problemen in ons land. As ons kyk hoe word ouwe mense in ouwe thuise ingeprop, verwerp, en die kinders gee nie om vir hulle ouwers nie. Ou mense wat nie kinders meer het nie, wat nie liefde ontvang nie, wat soos ornamente behandel word, wat soos diere behandel word, en wat, hoe kan ek sê, nie versorg word nie. My liewe broer en sister, die woord is hard en duidelik oor wat God van ons verwag oor ouer mense. Kyk na jou ma en jou pa, sorg vir hulle, kyk dat hulle versorg is en betoon liefde vir hulle en moet hulle nooit verwerp nie. En hulle kyk met oë uit, met hoe kan ek sê, hulle soek hulle kinders en hulle soek hulle liefde en God weet ook, onthou die woord sê eer jou vader en jou moeder. Baie belangrik, dinge wat ons kinders, baie van ons mense nie meer doen nie. Ons bewerp ons ouders, ons respecteer nie meer ons ouders, ons vloek ons ouders, ons slaan ons ouders. En ek kan vir jou dadelijk sê dat die geestelike inpak op jouself en op die mense, dat Satan regte kry, hy klaar jou bo in die troonkamer aan. En dis hoekom ons land lyk soos dit lyk. Ons kan sien hoe word mense, hoe word ouer mense mishandel in plekke wat ons dit op televisie sien. En op die einde van die dag vat jy verantwoordelikheid vir jou ouers en wees goed vir ouer mense. Maak die deur vir hulle oop, loop saam met hulle op die pad, versorg hulle en bederf hulle en kyk na hulle. Dit is vir die Here baie belangrik. Doen het of jy dit vir jou eie ouers doen, baie belangrik. Dit is een groot probleem in ons land, die ouer mense word verwaarloos en misbruik en mishandel en dit is een van die groot redes hoekom ons land lyk soos dit lyk. En dan disrespect vir gesag wat bo jou gestel is, definitief as ons kyk na hoe baie van ons mense ons president hanteer, ons regering hanteer, hoe baie mense van ons, as ons kyk hoe ons vrouwens natuurlijk hulle mans hanteer, onthou die woord sê, jy moet jou man onderdanig wees, jy moet vir hom respect en mans, jou vrou is nie jou vloerlap nie, jy moet haar lief wees soos Christus Jesus die kerk lief gehad, jy moet haar lief wees soos jouself, en daar is gesag wat bo ons geplaas is, soos een man is bo een vrou gestel, en Jesus Christus is bo die man gestel, en God die Vader is bo Jesus gestel, en daar is sekere gesag wat bo jou gestel is, en ons moet kan leer en respecteer wat die Here bo ons gestel het, en selfs in ons kerke ook, ons moet respecteer wat voor die leierfigure wat voor ons in die kerk staan, en daar waar die Here dit op jou hart druk, wat jy ook die woord van waarheid na hulle toe bring, en vir hulle leiding gee, hulle nie sleg te sê en vervloek en te beskinder achter, waar hulle foute maak, wat hulle nie in lijn is volgens jou nie, jy moet juist na hulle toe kan gaan, as die Heilige Gees dit op jou hart druk, met hulle een kopie koffie gaan drink, en hart en regheid met hulle praat, want as jy nie praat nie, is hulle bloed op jou hande, Jesegiel 3 vers 18 tot 21, baie, baie belangrik, ons moet begin, respecteer wat bo ons gestel, selfde kinders, ons ouders is bo die kinders, as gesag gestel, God het dit, in werking getree, hy het dit in werking gestel, en as jy nie hou daarvan om dit te doen, kom jy nie net in opstand teenoor God nie, jy kom natuurlijk in opstand en rebellie teenoor Godse woord en teenoor God, jy kom nie net in rebellie teenoor die persoon wat bo jou gestel is nie, en my raad aan jou is, kom op Godse vlak, belei dit, gaan vir bevryding by mense wat die werk vir die Here doen, wat geroep is om die werk vir die Here te doen, baie, baie belangrik, ons moet mekaar kan respecteer en lief hee, dan, definitief waar ons compromise aan Godse woord, dit is een verskrikkelijke groot probleem in ons samenleving op die oomblik, wat mense die woord swaai en draai om by hulle behoeftes in te pas, en die grootste probleem is, mense luister na hulle self, na ander, maar hulle luister nie na die Heilige Gees, en dis waar die grootste probleem hier buiten kan sit, dat ons compromise aan Godse woord, as Godse woord sê nee, dan is dit nee, as Godse woord sê ja, dan is dit ja, en ek sê vandag vir jou, moet nie dat mense vir jou sê, Jesus het klaar in die kruis gesterf, ons val nou onder die genade, alles gaan oor die liefde nie, dit is een story uit die put van die hel, want as ek dit moet glo, kan ek vandag vir allemaal in die hele Suid-Afrika sê, gooi al julle Bybels op een hoop, steek het aan die brand, wat ons allemaal gaan hemel toe. Dit is absurd, dit is belaglik om so te dink, so ek kan nou maar satanis wees, ek kan by my ma slaap, ek kan by my pa slaap, ek kan my kinder verkrag, ek kan een satanis wees, ek gaan hemel toe.
Dit is absurd, my liewe broer en sister, moet nie die leen van Satan groei nie, ons moet bekeer, die woord is hard en duidelik, dat ons moet distansieer van die sonde, definitief baie, baie belangrik vir die Here. Hoor, dit is baie belangrik, dat ons sal distansieer van ons sonde, is baie, baie belangrik, dat God ons, daar moet een lijn kom, een scheiding kom, tussen lig en duisternis, tussen leen en waarheid, tussen Satan en God, tussen wit en zwart, daar moet jy moet verlos word van die sonde, waaraan jy vastvang, definitief, daar moet scheiding kom. Ons kan nie swaai en draai op Godse woord teen. As jy sê jy het Jesus Christus lief, moet jy die woord van God gehoorsaam, baie belangrik. Ons gaan verder aan. Ons kyk na bloedlijn vloeke. Ek het nou daaraan geraak, die woord sê in Exodus 20 vers 2 tot 6 dat God straf tot in die vierde geslag van die wat hom haat, maar hy betoon sy liefde tot aan die duisendste geslag van die wat hom lief het. Meneer, mevrou, as jou bloed, as jou voorgeslagte wit, bruin en swart betrokke was by oorlog, by moord, selfmoord, okkulte, hoerery, afgodsdienst, valse geloof, wil ek vandag vir jou sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand, met al jou krag. 'N persoon wat dit doen, het God nie so lief nie. En daar is deure oopgemaak, dit is goed wat deur die bloedlyne kom, en dit moet bely word, en deur die krag van die Heilige Gees, sal die Here ons ook verlos daarvan. Onthou die woord, die God is nie een mens wat hy sal lieg nie, dit wat jy met die mond bely, 1 Johannes 1 vers 9, dit wat jy met die mond, met die mond bely, sal hy aanneem, en hy is getrou en regverdig, en hy sal dit aanneem, en hy skoon was met die bloed van al jou ongeregtighede. Hoekom? Want hy is 'n regverdige God. Alright, so as daar deur in jou lewe oopmaak, of jy dit oopgemaak, of het deur die bloedlyne kom, dit is waar bevryding inkom, en jy moet bekeer, en jy moet jou lewe op Godse vlak gaan kry, definitief gaan by na mense toe, wat jou kan help, wat deur God geroep is, om hierdie werk vir hom te doen, definitief baie, baie belangrik, dan baie mense het ongelisensieerde vuurwapens, ek gaan nie verder uitbrei daar oor nie, maar ek wil vanaf sê, jy kan hom hoe weg, jy kan hom hoe wegbere, op die ou einde van die dag, God weet, jy daai wapen, en op die einde van die dag, dis 'n reg wat Satan oor jou het, want volgens die wette van die land, is jy buite orde, jy is buite reg, en Satan sal kapitaliseer daarop, ok, onthou die woord, sê gee die keiser wat hom toekom, ons moet die leiers, ons moet die wette van ons land respekteer, as elke met ongelisensieerde vier wapens hier gaan rondhard, hoe kan jy jouself dink, hoe gaan dit lyk hier buitekant, almal kan die reg in eie hande neem, hier baie, baie belangrik. Dan vinnig, dobbelary en lotto, baie mense sit hulle geloof en vertroue in mammon, in geld, en God, jy kan nie vir God en mammon dien nie, dit is jou keuse, jy kan dobbelary, lotto, baie families het al bankrot gegaan en seer gekry daar oor, omdat het soos 'n verslawing word, soos 'n geldgod, wat deel word van jou lewe, en die geldgodin. Al wat ek vandag vir jou sê, jy moet 'n keuse maak, en wie stel jy jou geloof en vertroue, machinery en geld, of sit jy jou vertroue in die Here, wat op die einde van die dag sê die woord, soos God sorg vir hierdie mossies, vir hierdie duiwe, hierdie voëls hier buitekant, hoe sal hy nie vir jou ook sorg nie, en sit jou vertrouwe in die Here, soek allereerst die koninkryk van God, en die res sal vir jou gegee word, dis wat die woord ons ook leer. Drankmisbruik, my liewe broer en sister, baie families, gaan ten gronde deur drankgebruik en alkoholisme en juis ons mense weet nie om dit te hanteer nie, ons soek ons probleme in vlees, dit is niks anders as 'n probleem wat in gees kom nie, en deure is oopgemaak of deur die bloedlyne kom, daar is altyd 'n wortel probleem daar aan, en enige persoon, enige familie, enige gesin wat in dit vasgevang is, of wat jou ma of jou pa of jou oupa, maak nie saak nie, Jesus Christus kan daai persoon verlos, maar dit moet ook sy eie begeerte, dit moet sy eie wil wees, om te kan vrykom, en hy moet bereid wees om 'n pad saam met die Here te stap, en ek weet in my hart met volle geloof, Jesus Christus sal hy persoon vrymaak van die verslawingsgees, en hom vrymaak, en saam met hom 'n pad stap, en so 'n persoon het natuurlik baie, baie ondersteuning nodig, en baie gebed nodig, en God is groot, drank is 'n vieslike ding, jy weet, jy het oor jouself 'n beheer tot op 'n sekere punt, dan doen jy dinge en jy sê dinge wat baie seer maak, en op die einde van die dag kan jy dit nie uitvee nie, en daar waar pa's kinders verkrag, of waar hulle vrouens, verneek met ander vrouens en lelike dinge doen, op die einde van die dag, dit is hoe Satan werk, daar waar jy nie meer beheer hoe jou lichaam is nie, dit is waar Satan jou hele lewe kom verwoes, dit is 'n baie, baie groot probleem.
Kom ons gaan verder aan. As ons kyk na disrespek vir siek mense in die hospitaal, die waaglike werksomstandighede en geriewe, as ons kyk net na die 143 patiënte wat op die einde van die dag hulle lewens verloor het deur nalatigheid, dis alles tekens van die antichrist. Dit is alles tekens van mense wat net worry oor geld, mense wat mense se lewens het niks anders as 'n nommer geword nie. En hoe kan die liefde van God in 'n persoon se hart wees as hulle sulke dinge toelaat? Jy wat 'n dokter is, jy wat 'n suster is, jy wat 'n hoe kan ek sê binne hospitale met siek mense werk. Jy is so geseend om die voorreg te kan hê om met siekes te werk. Jesus Christus het self met siek mense gewerk. En jy moet daai persoon met liefde en deernis kan hanteer of hy wit, pink of swart is, of hy lekker ryk of stink. Of hy nie volgens jou klas verdien om daar te lê nie. As jy te goed is om aan daai persoon te raak, jy moet besef en jy moet weet, dat jy jou werk tot eer en verheerliking van God moet doen in sy koninkryk, en dat jy daai persoon moet behandel, of dit Jesus Christus is wat daar voor jou lê, of hy wit, bruin of swart is, die liefde van God moet uit jou hart uit kan straal. Ek moet, as jy vir my sê, Koert, ek het die Heilige Gees, wil ek dit in jou hart sien. En ongelukkig sien ek dit in baie dokters en personeel en sisters en as ons sien hoe lyk die hospitale en die mense wat beheer is van hospitale, ek sien nie daai liefde van God in hulle, want ek sien nie die trots in hulle werk nie, ek sien nie die trots in die omstandighede wat daar gewerk word nie. En vir elkeen wat dit wel doen, omdat hulle lief is, omdat hulle dit met trots doen, omdat hulle dit tot eer en liefde vir God doen, wil ek sê baie dankie vandag. Maar dit is definitief 'n groot wortelprobleem, dit staan uit, kyk die situasie in gees, en dit vertel jou dat mense, ander mense bedien, en daar is haat in hulle harte, of daar is rasse haat in hulle harte, en hulle is daar, maar hulle wil nie daar wees, hulle is nie daar vir geld, en jy kan nie hierdie werk sonder liefde doen nie. En elke van ons sal moet terugbeweeg op Godse vlak, en die liefde van God in ons harte gaan terugkry. Satan hou partytjie, en dit raak nie lekker nie. Op die einde van die dag moet jy duisende rande spandeer by hospitale en op fondse, om goeie dienste te kry, en daai ongelykheid, keer ek die goed, ek bid baie vir die Here, dat die Here sal intreed in hierdie ongelykheid, dat elke persoon eweredig en regverdig behandel sal word, dat niemand bevoordeeld sal word, net omdat hy meer geld het, en omdat sy velkleer hom die reg gun om beter behandeling te kry nie. En ja, baie mense neem my kwalik omdat ek so praat, maar dis hoe ek is by God. Hy het alles in almal geskape en God haat 'n hoogmoedige mens. Dit is hart en duidelik in sy woord. Dit is ook een van die hoofredes hoekom Satan en sy bose magte is waar hulle is. Jy is deur hoogmoed eie ek en omdat hulle in opstand gekom het teenoor God. Ek praat ook teen hierdie idees is 'n baie groot probleem in ons land. Waar hulle die werkgewer vertel hoe moet hulle werk, hoe moet hulle mense betaal, en as hulle nie hulle sin kry nie, dan word daar optogte gereël en groot mense strike soos klein kindertjies, hulle gooi tantrum, en op die einde van die dag, dit is alles deel van die antichrist, dit is nie 'n Godgegewe kind van God, wat die Heilige Gees binne hom het, doen nie sulke tipe ding, en hy doen sy werk tot lof en eer van sy vader, en hy vat sy probleme na die skepper toe, wat in elk geval in beheer is, van elkeen sy gedagte, wat elke baas, wit, bruin en swart, sy hart ontvanklik kan maak, oor die probleme, en jy kan jou probleme gaan stel, en as jy nie regverdige antwoorde kry, kan jy ons gaan soek na beter werk. Dit is wat die meeste van ons doen. En dit wat ek vandag vir julle wil sê, die unies is 'n baie, baie groot probleem, en mag die Here se wil ook daar skiet, of jy wit, bruin of swart is, en op die einde van die dag, jy het niemand nodig om namens jou te praat, jy kan jou eie saak gaan stel, daar is niks fout met jou mond, en jy vra net vir die Here om die woorde in jou mond te lê, en jou tong te knoop, dat jy net sal spreek, wat van hom afkom, en dit wat jy doen, doen jou werk tot lof en eer van die Here Jesus Christus. Daar waar jy alleen gelaat, wees eerlik, wees opreg, want Jesus Christus sien jou. Daar waar jy skelm is, wat jy leiaard is, wat jy jou baas se werk steel, onthou net een, en jy kom miskien weg daarmee, die Here sien alles raak, hoor, die Here sien alles. Dit is 'n groot probleem in ons land, ek bring dit vandag na elkeen toe. Elkeen van ons, dit is baie belangrik vir elke ouer hier buitekant wat kinders het, jylle moet besef en jylle moet weet vandag, dat elke ouer wat 'n kind van God ontvang het, gaan rekenskap voor God gee oor daai kind. En as daai kind afvallig raak het, as jy daai boompie nie gebuig het, hom nie getug en groot gemaak het, soos die Here van jou verwag, en daai kind loop op die einde van die dag wat hy
vastgevangen is in voorhuwelijkse seks en hij pleegt moord en verkracht en is op dwellings en hij haat mensen en slaan mensen dood en doen bedrog en corruptie, heilig niet zijn sabbatdag niet en al die dergelijke dingen, goddeloze dingen. Gaan jij pa staan? Je moet me onthou, ek werk met ouders wat hulle kinders toelaat om voorhuwelijkse seks te hebben. Ek werk met ouders wat hulle kinders toelaat om saam te blijven voorhuwelijk. Ek gee nie om of die kind 21, 25 of 40 is nie. Jy het 'n verantwoordelijkheid om te spreek as kind van God. En of die kind het verwerp, afvlag of een bespotting maak daarvan. Jy as ouder moet weet, jy gaan voor die Here staan een dag. En jy gaan vir die Here vertel, hoekom die kind afvallig geraak het. En ek sê vandag die verantwoordelijkheid, ons ouders, ons pa's en ma's sal moet begin verantwoordelijkheid vat vir ons kinders en terugbeweeg na Godse woord toe. Ophou luister na mense en na ander en na hulle self en gaan luister wat sê die Heilige Gees, terugbeweeg na Godse woord toe. Onthou die woord sê, ons sal nie net van brood leven nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom, baie, baie belangrijk. Kom ons gaan aan, dit is hard en duidelijk, as ek aan die paar goedjies praat, waaroor dit is hard en duidelijk, ek glo allemaal besef en verstaan, hoekom ons land sit waar hy sit, en laat ek miskien dinge aangeraak het vandag, waaraan jy ook miskien skuldig is, en ek wil vandag vir jou sê, niks pla jou, niks keer jou, om vir bevryding te gaan, jy gaan na mense toe wat geroep is, om die werk vir die Here te doen, kyk na staan op Jesus, jy kan die bevryding op staan op Jesus doen, maar lees die brief voor bevryding, en maak seker, jy besef waar oor bekering gaan, waar oor bevryding gaan, en jy verstaan wel oor die geest van, daar is werk om te doen hier buiten, en jy moet die gevolge, jy moet verstaan wel oor bekering gaan, wat beteken bekering, wat verwacht die Here van een kind wat bekeer is, jy is niks anders as een heilige offer vir God nie, as ons gaan na die woord toe, en ons moet begin hard en duidelijk met mekaar praat, het is baie, baie belangrijk dat, wil jy hemel toe gaan, my vraag vandag na elkeen wat na hierdie DVD luister, na hierdie video, die vraag vandag is, wil jy hemel toe gaan? Want Jesus Christus is ons rolmodel. God het sy seun gestuur, die Christus, om ons te kom leer wat God van ons verwag. As ek lees, die Here het hierdie woord so op my hart gelê, ek wil graag een stuk uit die Bybel uit lees, een klein stukkie wat die Here, en ek wil hê dat julle baie mooi luister wat die Here sê, Jesus is ons rolmodel, jy wil hemel toe gaan, as ek reg, luister baie mooi wat die woord nou sê, luister baie mooi, het is Jesus Christus wat hier praat, Matteus 5 vers 17 tot 20, ek lees het vir u, moet nie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie, ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry, dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan, as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval, voordat alles volleindig is. Wie dan ook een van die geringste van hierdie gebooie ongeldig maak, en mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel. Die woord is so hard en duidelik. Maar wie die wet gehoorsaam en anders so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, luister mooi wat Jesus hier sê, as julle getrou het aan die wet nie meer inhou as die van die skrifgeleerders en die fariseers nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. My liewe broers en susters, die woord is hard en duidelik, gaan lees daai skrif, gaan lees om 20 maal om, maak seker wat Jesus Christus daar sê, die wet en gebooie is juist daar, hy het die volle betekenis aan dit toe gebring, want daar waar die woord sê, mag het nie doen nie, mag jy dit nie doen nie, en daar waar jy foute gemaakt het, dis hoekom Jesus gekom, daar waar jy moord pleeg, jy mag jy moord pleeg nie, kan jy vir Jesus Christus vra vir genade, en hy sal jou vergewe, erken, bely en distansieer van jou sonde, baie, baie belangrik, nog een belangrike skrif, wat die Here vir my gee is, Lukas 6 vers 46 tot 49, baie, baie belangrik, hoor wat sê die Here hierso, luister mooi, watter sin het dit dat julle my aanspreek, met Here, Here, hoe baie van ons Here, Here in die kerk, en ons Here, Here, en ons is, dit gaan lekker hier buiten, en nie doen wat ek sê nie, alright, so ons doen nie wat die woord van God sê, nie doen wat Jesus sê nie, elkeen wat na my toe kom, en na my woorde luister, en doen wat ek sê, ek sal vir julle verduidelik, soos wie hy is, hy is soos een man wat,
wat bij die bouw van sy huis die grond diep uitgrawe en die fundament op die rotsbodem geleid. Het. Toe daar oorstroming kom en die vloedwater die huis tref, kon dit hom nie beweeg nie, want die huis wat God gebouw, want die huis was goed gebouw. Maar als iemand luister en nie doen wat ek sê nie, nie doen wat Jesus Christus sê nie, is hy soos een man wat sy huis bo op die grond gebouw het sonder een fundament. Toe die vloedwater het tref, het het dadelik ingestort en daar die huis is een groot pijn, het een groot pijnhoop geword. My lieve broer en sister, Jesus Christus is jou rolmodel. En as hy vir jou sê, heilig jou Sabbatdag, dan heilig jy jou Sabbatdag. As hy vir jou sê, jy mag nie steel, as hy vir jou sê, mag nie moord pleeg, as hy vir jou sê, moenie haat nie, as hy vir jou sê, moenie voorhuwelikse seks pleeg, moenie onsedelikheid, moenie pornografie kyk, as Jesus Christus vir jou opdrag gee, dan luister jy wat hy vir jou sê. Moenie dat mense jou kom sê, nee, die Sabbatdag is nie meer dit nie, nie. Moenie dat mense vir jou lieg nie. Moenie die leer van Satan glo nie. Jy ontvang dieselfde Heilige Gees as wat die Jode ontvang het, nie Jood en nie Jood. As jy gedoop word, ontvang jy dieselfde Heilige Gees van God. En dageliks vorm en maak God ons soos hy ons wil hê. Hy is die pottebakker, ons is die klei. En as jy dieselfde Gees as 'n Jood ontvang, ontvang jy dieselfde Gees as nie Jood ook. En ons is saam een liggaam van Christus as 'n eenheid. En die Here Jesus Christus het ons 'n voorbeeld gestel, ons moet sy woord gehoorsaam. Wat het Jesus gedoen op die Sabbatdag? Hy was in die kerk besig om die woord en evangelie te verkondig, om mense te genees, om demone uit te dryf. Hy het nie gesit, my liewe broer en sister, en partytjie gehou, en sportsgeleenthede op rugby stadions gaan, en rugby kyk op sy Sabbatdag, en sport gaan kyk, en winkels ondersteun, en in restaurante gaan sit, en winkels ondersteun, en God se dag nie gerespekteer nie. Die woord sê, 6 dae moet jy werk, maar die 7de dag moet jy rus, almal wat veel werk, op die 7de dag moet jy rus, jy kan alles in 6 dae kan jy maak wat jy wil, jy kan doen wat jy wil, op die 7de dag moet jy rus, en jy moet daai dag tot God heilig. En wat ek vandag vir jou wil sê, God doen dit nie omdat hy spiteful is nie, God doen dit nie omdat hy 'n monster is nie. Gaan kyk jy Islam geloof, op 'n vrijdagmiddag tussen 12 en 2 sluit hulle die deure. Jy kan maar met 50 biljoen rand by die ouse besigheid gaan aanklop, sy deur is gesluit, hy sal sê, sorry meneer, ek kan jou nie help, ek gaan na my kerk toe, ek gaan my God aanbid. En wat doen ons Christene? Ons compromise Godse woord, ons dink God is ons chommie. En ek sê vandag vir jou, die woord sê, dat my werk is om te spreek, of jy luister of nie. Jy kan jeopardize, jy kan compromise God, jy kan die woord swaai en draai, jy hoef hier die Sabbatdag te heilig, as jy dit dan nie wil doen nie. Maar ek kan vandag vir jou sê, waar is jou respect vir God? Waar is jou respect wat jy vir die heiligheid van God het, wat jy hom respekteer, wat jy vir hom sê, Here, ek kon hierdie dag in die restaurant sit, ek kon in konserte gaan sit het, ek kon in sportstadions gaan sit het, maar weet jy wat? Jy sê vir my, ek moet hierdie dag heilig, want ek respekteer jou, en ek respekteer jou woord, nie omdat Koer dit vir jou sê nie, om Koer dit vir my sê nie, maar omdat die woord vir my leer, omdat ek liefde en respect het vir jou, my liewe broer en sister, dit begin alles by jouself, alles by jouself, al die mense wat so besigheid doen, en sport op sonde, op die Sabbatdag, as sonderdag jou Sabbatdag, daar waar hulle sport op die stadions, en die restaurant is oop, en allemaal werk, en allemaal gaan shopping malls toe, en allemaal, weet jy wat, vir die mense is geld hulle God, hulle het geen respect vir Godse dag, en die mense wat vir hulle werk, nee, word nie gerespekteer, dat hulle ook rus nie, alles gaan oor een woord, en dis oor geld, en oor disrespect, vir Godse woord. As jy wil compromise aan Godse Sabbatdag gaan voort, jy is meer as welkom, maar moet nooit vir die Here sê, was nooit gewaarsku nie. Ek het gaan 100% seker maak, ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek hier sê, wat ek vir die Heilige Gees gebid het, en die Heilige Gees het vir my sê, my woord staan, die 10 gebooie in die wet te staan, hoe gaan ons weet wat sonde is, as God het nie vir ons wys nie, en ek het die Here spesifiek gevra oor die Sabbatdag, en my liewe broer en sister, ek vat volle verantwoordelikheid, wat ek vandag vir julle sê, kry jou lewe reg, as jy jou Sabbatdag nie heilig nie, kom op Godse vlak, my raad aan jou, gaan vir bevryding, gaan na mense toe, wat deur God geroep is, om die werk te doen, dat jy kan vrykom, van dit wat jou vas, of vir die vloek wat oor jou is, want Satan kla jou aan, jy is 'n Christen, jy is 'n kind van God, jy kan nie eens Godse woord gehoorsaam nie, my liewe broer en sister, het gaan alles oor die geestelike reg, en oor die vloek wat oor jou kop hang, oor die geestelike reg wat Satan oor jou lewe het. God lewe in jou, en jy lewe in hom,
En as die Here in jou lewe, dat jy Jesus' woord kan gehoorsaam, baie, baie belangrijk, alright, baie belangrijk, laat die Here jou vorm en maak soos hy jou wil hê, en hou op luister na mense, en na ander mense, en na jouself, luister wat sê die Heilige Gees, enige persoon wat die Heilige Gees in hom het, kan my woorde wat ek vandag praat, bekrachtig met die Heilige Gees, mag die Here se wil geskied, in feit, dit is baie belangrijk, dat ons vandag vir 'n slag eerlik met mekaar sal wees, vir 'n slag regheid met mekaar sal praat, en dit is wat die Here ook van my verwag, as gesalfde kind van God, om regheid en eerlik met mekaar te praat. My liewe broer en sister, as jy vandag in voorhoe huwelikse seks vastgevang is, wil ek vandag vir jou sê, terwyl jy met daai sonde aangaan, sal jy die koninkryk van God nie sien nie. Terwyl jy aangaan met homoseksualiteit, sal jy die koninkryk van God nie sien nie. Solank as wat jy haat en dronk, jouself dronk drink en dwelend vastgevang word en seks met diere het en met afgodsdienst bedrywig is en met valse geloof, wil ek vandag vir jou sê, jy sal die koninkryk van God nie sien, nie omdat ek so sê nie, omdat die woord van God hart en duidelik is. Ek wil 'n paar skrifte wat die Here op my hart lê, wil ek graag met julle deel. Ek wil begin by die skrif en die woord is hard en duidelik, dis waar oor hierdie saak gaan, dis wat die Here wil hê, ek moet daar elkeen toe bring. As ons lees Johannes 14, 6, sê die woord dat Jesus het vir hom gesê, ek is die weg, die waarheid en die lewe, niemand kom na my toe, of niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my nie. My liewe broer en suster, jy gaan die hemel nie sien, as jy jouself betrokke hou by afgodsdienst, by afgode nie. Jy gaan die Here Jesus nie sien, as jy besig is met afgodsdienste van vrymeselarij, satanisme en oproep van voorvadergeeste rituele en waar jy in jou kultus en die sektes die skepping van God aanbid in plaas van die skepper. Ek sê vir jou regheid hard en duidelik vandag, ek vat volle verantwoordelikheid dit wat ek jou sê, daar waar jy betrokke is by boeddhisme, daar waar jy betrokke is by hindoenisme, daar waar jy betrokke is by die islam geloof, maak nie saak wat die ander geloof hier buitenkant is nie. Ek sê vandag vir jou, in die naam van die Here Jesus Christus, jy sal die koninkryk van God nie sien nie. Erken, bely en distansieer van jou sonde, Jesus is die enigste weg waarheid in lewe om vir jou saligheid in die hemel te kan bevorder, waar jy die ewige lewe saam met God te kan bereik. Die woord is hard en duidelik, ons moet hard en duidelik met mekaar praat, ons kan nie sit in stories met mekaar praat nie, en dis wat ek vandag na u toe bring, na elkeen wat hierdie video luister. As ons gaan na die volgende skrifte, wat die Here baie hard en duidelik aan my gestel het, om dit onder mense se aandag te bring, baie belangrik, is Galasiërs 5 vers 13, Luister mooi wat die woord hier sê, as jy die Heilige Gees van God ontvang het, jy het vir bevryding gaan, jy is gesuiwer van jou sondes en alles, God het jou vergewe, hoor wat sê die woord hier so in Galasiërs 5 vers 13, Julle broers, julle is tot vryheid geroep, moet net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. Alright, so moet nie jou vryheid misbruik om nou sonde te gaan doen nie, jy sal 'n dwaas wees. Ok, hoe weet jy wat reg en verkeerd? Die wet en gebooi, alright, die woord sê Galasiërs 5 vers 18, en as jy jou deur die Gees van God laat lei, val jy nie meer onder die wet nie, alright, hoe moet jy, in any way jouself deur die Gees van God laat lei, jy nie die stem van God kan hoor nie, en dit wat ek vandag vir sê, dit wat die skrif vir jou sê, moet nie jou verskoning van vryheid gebruik om in sonde te gaan lewe, nie, hoe baie van ons is vastgevang in sondes, hard en duidelik, die woord is hard en duidelik, kom ons lees Galasiërs 6 vers 7 en 8, Ek praat hard en duidelik, ons kan nie draaie met mekaar praat nie. Alright, as jy in sonde vastgevang is, sal jy die koninkryk van God nie sien nie. Jy is niks anders as 'n slaaf van die sonde nie, en die uiteinde van 'n slaaf van die sonde is die dood. Klaar, die uiteinde van die sonde is die dood. Luister mooi wat die Here ook hier sê, Galasiërs 6 vers 7 en 8, Moenie jouself mislei nie, God laat nie met ons spot nie, wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes. Wie op die akker van sy sonnige natuur saai, dis wanneer jy in sonde bly lewe, sal van die sonnige natuur dood en verderf oes. Maar wie op die akker van die gees saai, as jy doen wat die gees vir jou sê, die vrug van die Heilige Gees, lewe volgens God se wil, sal van die gees die ewige lewe oes. Die woord is hard en duidelik, wat jy saai gaan jy maai, as jy in sonde wil lewe, gaan jy die dood oes, dit is klaar wat die Here hard en duidelik deur daai skrif sê, ons moet distansieer van die sonde, hard en duidelik, kyk hoe lyk ons land van die sondes, en dis hoekom ons land lyk soos dit lyk. Kom ons gaan verder aan, nog 'n skrif wat die Here op my hart druk is, 1 Korintiërs 6 vers 9 tot 11, hy het 'n mooi wat die Here hier sê,
Of weet jy nie dat mense wat onrecht doen geen deel sal kry aan die koninkryk van God nie? Moet nie jylle self mislei nie, geen onseelikes, dit is mense wat voor die verseks en al die perversiteit, prostitutie, hoererij, al die onseelikheid, onseelikes of afgodsdienaar, vrymeslarij, satanisme, oproep van voorvaardigheerste, rituele, al die okkultes en sektes, afgodsdienaars, of egbrekers, meneer, mevrou, jy is getrouwd, jy is bezig met die ander vrou, met die ander man, egbrekers, of mense wat homoseksualiteit beoefen, of diewe, of geldgieriges, of een dronkaard, of kwaadpraters, of bedreers, hoe luister mooi wat die Here sê, sal deel kry aan die koninkryk van God nie. Hart en duidelik, die woord is hart en duidelik. En so was partij van julle juist ook, maar julle het julle sonde laat afwas, julle is geheilig, julle is vrygespreek in die naam van die Here Jesus Christus en deur die Gees van ons God. Baie mense was in daai sondes vasgevang, God het hulle vergewe toe hulle bevryding ontvang het, gesuiwer is deur die Gees van God, en hulle sondes erken, bely en daarvan gedistansieer. Maar as jy kyk na die wêreld, die sondes wat hier aan ons uitgewys is, is dit hart en duidelik, jy sal die koninkryk van God nie sien, of jy dit wil hoor of nie, of jy opstandig is, moet jy jouself gaan vra, hoekom is ek opstandig? Die woord van waarheid is ons riglyn, ons kompas, om ons fondament. Ons kan nie om die woord loop en om die woord draai nie, baie, baie belangrik. Ons gaan verder aan nog een skrif wat die Here vir my gee, Galasiërs 5, Galasiërs 5 vers 19 tot 21, luister baie mooi wat die Here hier sê, luister baie mooi, die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend, luister baie mooi, onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, hoe baie mense slaap rond, hoe rond gaan aan, afgodsdienst, towerij, waarseers, palmleesers, al die goeders, towerij, vijandskap, met wie jy vijand, my vriend, met die ou wat is wit vel het, of ou wat is zwart vel het, miskien die ou wat is bruin vel het, met wie jy vijandskap, haat, hart en duidelik, met haat sal jy die koninkryk van God nie sien nie, haat vir jouself of haat vir 'n ander, jy sal die koninkryk van God nie sien nie, naaiwer, woede, risies, verdeeldheid, skering, afguns, hoe baie van ons is afgunstig teenoor mekaar, dronkenskap, uitspattigheid, en al die dergelike dinge, ek waarskeer soos ek julle al vroeër gewaarskei het, wie om aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry nie. My liewe broer en suster, dis hard en duidelik, hoe weet jy wat sonde is? Dis hoekom die wet en gebooie daar is. Vir God is dit heilig, dis deur ons Vader in die hemel aan Moses gegee, dit is ons Vader aan die hemel, het dit vir ons in sy woord gee, om vir ons te leer wat is reg en verkeerd in Godse oë. Alright, onthou die skrif wat ek vroeër gelees het, Jesaja 5 vers 20, wat die Here sê, dit is wat die Here gesê het, dat jy kan nie soet bitter noem nie, verstaan jy, bitter soet nie, dat sleg is sleg, en sonde is sonde, en verstaan jy, die Here, jy kan nie draai aan die woord van die Here nie, en wat sonde is, vir God is gister, vandag, morgen, altyd selfde, is baie belangrik. Kom, ons gaan verder aan, nog een skrif wat die Here op my hart geleed is, 1 Johannes 1 vers 6, luister mooi wat die woord die sê, as ons beweer, dat ons aan hom deel het, en ons lewe in die duisternis, dit is in sondes, lieg ons en handel ons nie volgens die waarheid nie, alright, so as jy in die lig van die Here lewe, en Godse gees is in jou, en jy lewe in duisternis, is die lig, is die waarheid nie in jou nie, nog een baie belangrike skrif, en dit is een van die mooiste skrifte van die woord, die woord sê, jy moet nie oordeel nie, moet nie oordeel, hou op om mense te oordeel, jy oordeel, kom ek vertel jou iets, hierdie skrif wat ek nou gaan lees, vertel vir jou wat Jesus op aarde kom doen het, en het vertel vir my om te onderskei of die Gees van God in jou lewe is of nie, en of die Heilige Gees of Jesus in jou lewe is, en of Satan in jou lewe is, hart en duidelik, hoor hierdie skrif, 1 Johannes 3 vers 5 tot 10, luister mooi wat die woord hier sê, julle weet dat Jesus gekom het, om die sondes weg te neem, dit was die rede hoekom hy gekom het, en daar is geen sonde in hom nie, want hy maak jou suiwer, hy maak jou skoon, iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondag nie, iemand wat aanhou sondag, het hom nie gesien nie, en ken hom nie, hart en duidelik is die woord wat ons dit leer, liewe kinders,
Moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe is regverdig soos hy regverdig is. Wie aanhou sonde doen behoort aan die duivel, want die duivel hou van die begin af aan met sondig. En die seun van God het juist gekom om die werk van die duivel tot niet te maak. Dis wat Jesus kom doen, om die sonde weg te neem, ons te verlos van die sonde. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die Gees van God in hom bly en hy kan nie meer sondig nie, omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik wie kinders van God en wie kinders van die duivel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie en nie sy broer liefhet nie, behoort nie aan God nie. My liewe broer en suster, hard en duidelik, hoe meer suiwer wil jy dit hê? Dis nie ek wat dit sê nie, is die woord van God wat dit vir ons sê. So hoe kan ek oordeel as ek uit die woord van God praat? Om te sê ek oordeel is net so goed, jy sê God oordeel. Distansieer, as dit, dan moet 'n skeiding kom tussen die sonde waaraan jy vasgaan. Gaan vir bevryding, gaan vir bevryding, gaan by mense wat hierdie werk vir God doen, wat deur God geroep is om die werk te doen. Jy gaan dit nie uit jou vingers uitsuig nie. Jy gaan dit nie ryk nie, jy moet God se stem kan hoor om hierdie werk te doen, want God lei jou deur die bevryding en om alles te verlos wat die Here op jou hart lê. My liewe broer en suster, moenie in die naam van die Here optree, praat of skryf of optree as die Here jou nie opdrag gee. Moet dit nooit in jou lewe vergeet nie, nooit. God gee die opdrag, soos Jesus Christus die opdrag te ontvang het, so ontvang ons dit ook, deur die krag van die Heilige Gees wat in ons lewe. Jy moet God se stem kan hoor, klaar, Jesus Christus het gesterf daarvoor, hy het die vloek aan die kruis geword, sodat ons elke seën en belofte van die Vader kan ontvang. Kom ons gaan verder aan, die woord wil ons moet mekaar aanspreek oor die sonde, vir elke aksie, is daar 'n reaksie, ons moet mekaar aanspreek oor die sonde, as ons sien ons broer sonde, sê die woord, praat met hom. As hy nie wil hoor nie, vat 2 of 3 getuie saam. As hy nog steeds nie wil luister nie, vat hom na die gemeente toe. As hy dan nie wil luister, behandel hom as 'n heiden, want dan wil hy nie luister nie. En dit is wat die woord sê. Kom ons lees wat die Here vir my gee. Galasiërs, ons gaan weer terug na Galasiërs toe. Ons gaan terug na Galasiërs, Galasiërs 6 vers 1 en 2. Galasiërs 6 vers 1 en 2, ek is amper daar. Galasiërs 6 vers 1 en 2 sê die Here, broers, as iemand in die een of ander sonde val, moet julle wat julle deur die Gees laat lei, so iemand in gees van sagmoedigheid reghelp. OK, en pas op, jy kan self ook in die versoeking kom, want Satan gaan jy natuurlik aanval. Dra mekaar se laste en gee op die manier uitvoering aan die wet van Christus. 1 Korintiërs 12 vers 26 sê die woord, as een dit lei, lei almal saam. Alright, so daar waar jou broer of jou suster val, is dit jou werk, as God jou opdrag gee, om na daai persoon te gaan en om te lei met die woord van waarheid. Jy kan jouself nie blind en doof hou vir 'n persoon wat in sonde lewe nie. Sy bloed is dan op jou hande, my liewe broer en suster. Kom, ons gaan dan nog 'n skrif toe wat die Here my gee, Jakobus 5. Jakobus 5 vers 19 en 20. Jakobus 5 vers 19 en 20 sê die Here, my broers, as een van julle van die waarheid afdwaal en iemand sou hom terugbring, weet dan, dat hy wat 'n sondaar van sy dwaal weg terugbring, hom uit die dood red en maak dat 'n menigte sondes vergewe word. My liewe broer en suster, die woord is so hard en duidelik. Hoe hard moet die woord nog met ons mense praat? Ek wil vandag dit aan julle elkeen stel wat hierdie video luister. Ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek sê. God in die hemel hoor my, ek lewe in die Vader en die Vader lewe in my. Vir maande het God my voorberei om hierdie video by mekaar te sit, en is bietjie lank, ek verstaan, maar ek het nou eers toestemming ontvang, om dit te plaas en te spreek, omdat alles volgens God se tyd, volgens sy wil, en natuurlik in volle gehoorsaamheid moet plaasvind, en jy kan dit vat, jy kan dit aflag, afknip, bespotting daarvan maak, of jy kan vandag vat en sê, weet jy wat, ek is deel van die probleme in hierdie land, en ek wil 'n verskil maak, ek wil my lewe in suiwerheid kry, ek wil Jesus Christus gaan opsoek, nader tot hom, en hy sal hom deur jou laat vind, baie, baie belangrik. Kom, ons gaan verder aan, as ons kyk, baie van my medelandsgenote wat wit is, verkies om terug te begin, om in die rigting te beweeg van selfbeskikking, en ek wil vandag vir jou sê, dit word te veel in die land, ja, ons land is siek, maar ek kan vandag vir jou een ding sê, as jy terug gaan na selfbeskikking toe, gaan jy eintlik maar terug na apartheid toe. En ons moet besef, en ons moet weet, dat Jesus het nie gaan wegkruip vir die sondaars nie. Baie, baie belangrik. Jesus het ook nie 'n muur tussen hom en die sondaars gebou nie. Wat het Jesus gedoen toe hy die Heilige Gees van God ontvang het?
baie belang, luister wat ek lees. Hy het uitgegaan en bedien en siele gered vir die koninkryk van God. Jesus het nie in sy huis gaan sit en TV kyk nie. Jesus het nie gaan sit en wegkry tot God die Vader om eendag kom haal nie. Jesus het die woord aan die wêreld kom verkondig en aan die wêreld verkondig. Jesus het die ware evangelie aan die goddeloses en die sondaar verkondig. Dit wat hy ontvang het, moet hy uitdeel aan die wêreld hier buite. Dit wat hy verniet ontvang het, het hy uitgedeel. Gawes van die Gees wat hy ontvang het, en Jesus het onbeperkte gawes ontvang. Ons ontvang beperkte gawes, maar ons moet dit kan uitleef na die wêreld hier buite kan. Elkeen van ons het juist daar dieselfde opdrag van Jesus ontvang. In Matteus 28 vers 16 tot 20. Ek wil vandag vir jou vra, ons moet juist uitgaan en disippels van mense gemaak, almal wat 'n boom word aan sy vrug ken, al die moordenaars, al die mense wat in goddeloosheid, onheiligheid en ongeregtigheid vasgevang, dit is jou werk as Christen, as jy vandag vir my sê, jy's 'n Christen, jy hoor God se stem, jy die Heilige Gees ontvang, jy het geestelike gawes, dit is juist my en jou werk, om daai mense te gaan bearbei, om daai mense die ware evangelie na hulle toe te bring, om die as direkte verteenwoordiger van God se koninkryk die woord aan hulle te gaan uitstraal en bevryding te doen as die Here dit op ons harte lê en op te tree en uit te gaan as God die toestemming gee en die opdrag gee. Dit help nie jy gaan in jou eie wil uit die buitekant optree my liewe broer en suster, want daar gaan nie vrug en seën daaroor wees nie. Want dit help ook nie jy bou 'n muur om jou, jy gaan na apartheid toe, na selfbeskikking, jy bou 'n muur om jou en jy's nou happy en gelukkig en bogger hierdie ander mense wat hel toe gaan nie. Dit is nie hoe Jesus Christus sou opgetree het nie. Ek sê dit hard en duidelik, en ons mense moet ophou begin kyk in vlees, met alle respek, ons moet dit in gees ook kyk, ons moet dit in gees en vlees kan kyk, onthou 'n boom word aan sy vrugte geken, dis hoekom die Here gesê het, 'n goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie, en 'n slegte boom kan ook nie goeie vrugte dra nie, hard en duidelik, en deur die stem van God, kan jylle alles, jy wat sê, jy kan die stem van God ontvang, en jy luister na die stem van God, jy is baie welkom, om dit wat ek nou gesê het, om dit met die Here te bevestig en te gaan bekragtig, jy is meer as welkom, want God se gees praat nie uit twee monde uit nie, definitief nie. Jesus soek voete en disippelskap om die ware evangelie aan die wêreld te verkondig, om die evangelie aan die goddeloses en sondaars te verkondig. Steek jou hand op, ja ek wil hemel toe gaan, maar wat doen jy van jou kant af, jy kan nie jou brood aan albei kante gebotter hê, en as jy jou hand opsteek, geniet die wêreld die buitekant, maar God moet aan alles deel wees van jou besluite, en jy moet kan luister wat die stem vir jou sê. Die woord sê die skape sal die herder stem kan hoor, dit staan nie in die Bybel om die boek vol te maak, jy moet kan hoor as die Here vir jou opdrag gee. Hoe wil jy gelei word deur die Heilige Gees as jy nie eers die stem kan hoor nie? Dis net so goed, jy gaan oorlog toets onder 'n geweer. So, ja, my leiding aan jou vandag, of my raad aan jou is, gaan vir bevryding. Kom in suiwerheid voor die Here en laat die Here die kanale oopmaak dat jy God se stem kan hoor. Gaan na mense toe wat geroep is om hierdie werk vir die Here te doen. Baie baie belangrik. Ons moet besef en weet dat gooi een van ons die eerste klip as ons sonder sonde is. Nie een van ons is sonder sonde, nie een van ons is sonder sonde nie. Almal het foute hier buite. Maar ons moet mekaar hoe kan ek sê bemoedig met die woord. Ons moet kan tug. Ons moet kan tug teregwysing, ons moet kan vermaning kan aanvaar, en uit die gees uit die woord uit, dat die Heilige Gees ons lei in waarheid. Daar waar jy afdwaal, daar waar jy foute maak, dit moet vir jou passie wees om geregtigheid en heiligheid voor die Here te lewe, baie belangrik. So as jy sonder sonde is, gooi dan die eerste klip na jou president toe, of na sy regering toe, of na wit, bruin of swart mense toe, jy buite, maak nie saak wat 'n kleur jy kies nie. As jy dan sonder sonde is, gooi daai klip, maar weet dat die Here se oë op jou is, baie, baie belangrik. God is heilig, ons moet ook heilig lewe, en met God se Heilige Gees binne jou, moet jy kan optree soos Jesus dit ook sou gedoen het, jy moet kan praat, skryf, hoor en optree soos Jesus dit gedoen het, met God se Heilige Gees binne jou, en as direkte verteenwoordiger van God se Koninkryk, moet jy 'n voorbeeld vir ander kan stel. Met God se Heilige Gees binne jou, God se Gees, as jy die Heilige Gees van God ontvang het in jouself, ontvang jy die Gees van die Heilige Gees, die Heilige God, hy is heilig, jy moet ook heilig lewe. Met God se Gees in my, God se Gees, met die Heilige Gees in my, God se Gees wil nie saam met my gaan homoseksualiteit beoefen nie. God se Gees wil nie saam met my voor huwelikse seks beoefen nie. God se Gees wil nie saam met my pornografie kyk nie. God wil nie saam met my haat en mense doodmaak en vermoor en oorlog hou nie. God se Gees wil nie saam met my bedrog
en diefstal en corruptie pleeg nie. My liewe broer, Godse gees wil nie saam met my my Sabbatdag onheilig nie. So kan ek aangaan. My liewe broer en suster, ek dink ons weet waar ons gaan. Jy glo in die Heilige Gees, kan jy hom sien? Nee, Kurt, ek kan hom nie sien nie. Maar my liewe broer en suster, dan so werk Satan ook. Jy kan hom ook nie sien nie, hy en sy bose magte. En as jy vir my sê ek het die Heilige Gees in my, wil ek die vrug van die Heilige Gees in jou lewe sien. Klaar. As jy in sonde bly lewe, is jy 'n slaaf van die sonde, soos die skrif wat ek nou gelees het, jy is vasgevang in die mag van Satan, hard en duidelik. Wie is ons ware vijand hier buite? Dit is nie wit, brein en swart mense nie, dit is die gees in hulle. Efesiërs 6:12, ons vijand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. Alright, so die probleem is nie die skepingwerk van God, die wit, brein en swart mense nie, dit is die gees wat van binnen af uit hulle uit manifesteer en die boom word aan sy vrugte geken. Jy is of deel van die Heilige Gees of jy die Antichrist in jou, jy het of die Heilige Gees in jou of jy die Antichrist in jou, en een boom word aan sy vrugte geken. So nou weet jy wie is jou ware vijand, dit is ongelukkig nie jou president, en dit is ongelukkig nie wit, brein of swart mense nie, dit is die gees in hulle, en jy moet het kan identificeer as kind van God, en jy moet die stem van die Heilige Gees kan hoor, want as daar 10 christene voor jou staan, en ek vraag vandag vir jou, wat die een is vals, ga jy vir my sê, Koert, ek weet nie, want ek kan nie Godse stem hoor nie. Jy moet Godse stem kan hoor, 100%, dit is hoe jy die kaf van die koring skei, definitief, alright, moet nie dat mense vir jou sê, nie allemaal kan Godse stem hoor nie, ek sê vir jou, Jesus Christus het gesterf daarvoor, dit staan nie in die boek, om die, dit staan nie in die boek, of dit word nie geskryf in die Bybel, om die boek vol te maak, alright, Jesus het gesterf daarvoor, my skape sal die herderse stem kan hoor, hard en duidelik, ek vraag weer, baie belangrik, wil jy hemel toe gaan? Jy moet vandag 'n keuse maak, want as jy vandag vir my sê, Koert, ek wil hemel toe gaan, is dit tyd dat jy wegdraai van jou sondes af. Dit wat genoem is vandag, daar waar die Here jou aan en jou hart aangeraak het, ga vir bevryding. Erken, bely en distansieer van jou sondes. Gaan na mense toe wat geroep is om hierdie werk vir dit te doen. Jy suig het nie net uit jou vingers uit, vir alles is daar 'n doel en 'n rede. Gaan kyk na staan op vir Jesus se bevryding op die blad, en jy is baie welkom om daarop deel te neem, maar lees weer die brief, wat is die verskil tussen mense wat bevryding ontvang het, en mense wat nog nie bevryding ontvang het nie. Gaan luister het, gaan lees daar deur, en wees opreg, want vir my kan jy lieg, jy kan nie vir God lieg nie, en jy moet opreg wees, daar is sekere dinge, die grond, moet reg voorberei word, dit is baie belangrik, die bekering, die bevryding is die maklikste om te doen, dit is wat daarna gebeur, wat baie belangrik is, kom ons gaan aan, Jakobus 4, vers 4, sê die Here, vriend van die wêreld is vyandskap teenoor God, so jou oë moet gefokus wees, op die hemel, op Jesus, op dit wat hy van jou verwag, op die ewigheid, jy moet vir jou skat in die hemel by mekaar maak, hierdie goed wat jy voor jou sien op die oomblik, is tydelik, dit is nie vir ewig nie, en jy sal 'n dwaas wees, om jou toekoms, en jou, en jou volle aandag, op die heiliglik, op die toekomstige dinge, op die heiliglike dinge, neer te sit, moet nie net lewe, geniet die lewe wat die Here vir jou gee, maar sorg dat jy God in alles, eers te stel, die woord sê, ken hom in al jou weer, en ek sal jou paaie vir jou gelyk maak, dis wat die woord sê. Die woord sê ook, daar is net een God, kom ons maak dit hard en duidelik vandag, daar is nie ander God nie. Alright, daar is nie ander God, die God is die skepper van hemel en aarde, die woord sê in Jakobus 2 vers 19, glo jy, daar is net een God. Die bose magte glo dit ook, en hulle sidder van angs. My liewe broer en suster, ons kan nie afgode dien nie, ons kan nie mekaar verafgod nie, ons kan nie idols maak van mense op aarde nie, ons het een God, en dis God die Vader, Seun en Heilige Gees, baie, baie belangrik, as jy die Gees van God ontvang het, moet jy die stem van God kan hoor, as jy God se stem nie kan hoor nie, is daar 'n probleem, en dit moet uitgesort word, baie, baie belangrik, hoor, jy moet God se stem kan hoor, Jesus Christus het gesterf daarvoor, die krag van ons gebede, my liewe broer en suster, moet nooit in jou lewe dink, God kan jou nie hoor nie, moet nooit in jou lewe dink, God kan jou nie hoor nie, al kan jy hom nie hoor nie, hy kan jou hoor, en jy kan met God hard en duidelik praat, leg jou lewe voor hom neer, ga na mense toe, wat hierdie werk vir die Here doen, belydenis van sondes, is verskriklik belang, dis van kardinale belang, om gesuiwer te word, siel, gees, vlees, verstand en hart, laat die Here jou totaal en al suiwer, van dit wat jou vashou, dit wat Satan kettings oor jou het, vloeke, dat die Here jou totaal en al vry maak, is net Jesus Christus wat jou kan verlos, deur die krag van die Heilige Gees, en dat dit noem ons genade, daar waar jou vergewe vir elke fout wat jy gemaak het, en dan vandaar ons spits jy jou lewe toe om 'n voorbeeld vir ander te kan stel, en jou oog gefokus te hou op die ewige koninkryk saam met God.
Ek wil terugbeweeg naar die een lichaam van Christus toe. Julle is baie welkom om naar mijn video toe gaan kijken. Wie is jou naaste? Daar verduidelik ek ook wie is die een lichaam, wat is die een lichaam van Christus en wie is jou broers en sisters? Baie, baie belangrijk. Dit is een fantastische video om te kijken. Ek gaan nie veel hamer nou op die een lichaam van Christus nie, maar allemaal van ons wat die Heilige Gees ontvang het, ontvang die Gees van God en ons vorm en Gees, die breid van Jesus, die een lichaam van Christus. Dit is een geestelike lichaam en die Gees is real en baie, baie belangrijk. Ons werk is juist om skape by mekaar te maak, die oes is groot, die werkers is min, hier is werk om te doen. As ons kyk na hierdie werk, sien, kyk ons na een land wat stikkend lê hier buite, en vlees is daar nie hoop nie, maar gees is daar, dien ons nie een klip, ons dien een levendige, almagtige, alomteenwoordige God, en ons vertrouw moet in God gestel wees, en daar is hoop as ons as ons dink aan Jesus Christus, wat dat hy vir ons kom doen het, wat ek vandag vir jou sê, as hierdie land hier voor jou stikkend lê, is dit alles tekens van jou om jou kruis op te tel en te loop, al weet jy nie hoe lyk die dag van môre nie, maar dat jy God sal lief met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand met al jou krag, en dat jy sal wag vir sy opdrag, dat jy jou hand sal opsteek. Jesaja 6 af sê die Here, vir wie kan ek stuur? En steek jy hand op en sê, Here stuur my, en God sal jou gebruik, hy sal jou stuur, maar kom in suiwerheid en heiligheid, soos ons koning, ons rolmodel, Jesus Christus, kom jy ook in suiwerheid en heiligheid, jy moet foutloos wees, sondeloos wees, witter as sneeu gewas, soos die woord van God ons leer. Dis hoekom bevryding, bekering daar is, deur die krag van die Heilige Gees word jy gesuiwer en skoon gewas, deur die bloed van Jesus Christus. Dis hoekom die belofte van 1 Johannes 1 vers 9 daar is. Jou tiendes het ek van gepraat, as ons kyk na vinnige voorbeeld soos Birre Burger, hoe uitreik vir die plaasboere daar in die Kaap, my liewe broer en sister, soos mense kan by mekaar staan, Christene by mekaar kan staan, en byvoorbeeld boere so kan help op plase, so kan Christene by mekaar staan en armes help, wat nie klere het nie, wat nie kos het nie, wat nie weet waar vandag se kos vandaan kom nie, wat nie dak oor hulle koppe het nie. So kan ons by mekaar staan, en dis waar oor die kerk gaan, dis hoekom offergawe tiendes ingesamel word, juist vir hierdie type werk, en jy weet wat, ons hoef op die vlak van die antichriste beweging, ons kan uitstuig, ons kan vir die Here vra om ons op te rig, 'n kroon op ons koppe te plaas, en ons kan lewens gaan verander hier buiten, ons het nie die regering nodig, ons het nie die antichrist nodig, om vir ons 'n voorbeeld te stel, hoe om dit te doen nie, dit begin alles in jou hart. Ok, God soek soldate, hy soek kinder van God, gesalfde kinder van God, wat hulle hande opsteek, wat bereid is om nie net te praat nie, maar te doen, maar volgens dit wat die woord sê, baie, baie belangrik, hou by die woord, hou by dit wat die Here sê, vat jou tieners na die huis van die Here toe, of spandeer het op jou ouers, en kyk na jou ouers, of druk het in Godse werk, en of waar die Here dit ook al lê, sit het in die werk, en waar jy sien, daar is vrug, in die saad wat geplant word, ons werk is om siele te gaan verander, en siele te red hier buiten kan, vir die koninkryk van God. Staan op vir jou geloof, en vir jou God, moet nie alles net aanvaar nie, hier waar die christenskap uit die skole uit verwyder word, wat die regering, wat die antichrist, christenskap in ons skole wil verban, waar was ons ouer, waarmee was ons ouer besig? En dit is waar ons moet begin opstaan vir ons geloof en ons christenskap. En ek kan vir julle een ding sê, dat die besluit wat geneem is, gaan ons aan die haakskene kom by. Dit is so, dit gaan. Want op die einde van die dag, hulle val nou die beheerliggame van die skole aan, en ons christelike skole word verskrikkelijk hard aangeval. En weet jy wat, dit is tyd dat ons koppe lig, en begin opstaan vir dit waarin ons glo en vir ons God, want ons gaan so sit en terugkyk en TV kyk en partytjies hou en geld rondjaag, en as jy die skille of die modder uit jou oor uitvee, dan kom jy achter, ons sit totaal en al vastgevang in die mag van Satan, en daar moet jy nie huil nie. Elke liewe persoon, wat homself 'n kind van die Here noem, moet sy so wapenrusting aantrek, opstaan en begin 'n verskil hierby te doen, maar jy kan dit nie doen, as jy nie in suiwerheid voor die Here is nie, as jy ook nie die stem van God kan hoor nie. Jy moet Godse stem kan hoor, jy kan nie hier buiten net maak wat jy wil nie, dan is jy niks anders as 'n valse profeet. Die Satan sal jou aankla vir ongehoorsaamheid, en jy is op die einde van die dag niks anders as 'n valse profeet nie. My liewe broer en sister, ek verstaan en weet hierdie video is lang, maar ons gaan oor na die laaste gedeelte, gedeelte nommer 6, Ons allemaal wil weet, hoe kom die land soos hy lyk, en dit is belangrik, dat die woorde op video sit vandag, en mag het elke hart aanraak, mag die Here julle allemaal ontvanklik maak, vir die ware evangelie van God. Dit is belangrik, dat ons allemaal terugbeweeg, na die woord toe, en dat ons opstaan, Godse vlak is
baie hoër as wat ons mense op die oomblik lewe. Dit hang van jou af, elkeen van ons se keuse hoe ons wil lewe. Die woord sê ons moet kyk na ons weduwees, ons moet kyk na ons weeskinders, na die armes, na die ou mense. Weet jy wat? Wees net gehoorsaam aan die woord van God. Kyk na jou ouers. Kyk na die weeskinders waar jy impak kan maak. As die Here jou geseën het met baie geld en finansies, gaan ondersteun mense wat kyk na die weeskinders. Gaan ondersteun mense wat kyk na ou mense. En ondersteun weduwees. Jy weet wat, jy kan 'n verskil maak. Dit begin by jouself. Jy hoef vir niemand te bewys wat jy doen nie. Die linkerhand moet in elk geval nie weet wat die regterhand doen nie. Weet jy wat? Doen dit omdat jy dit vir die Here doen. En die Here sal jou beloon. Hy sal jou beloon vir daai pragtige hart wat jy het. Ryk uit. As die Here jou met baie finansies geseën het. Ek sê altyd, een kan nie almal help nie, maar almal kan een help. En weet jy wat, dit begin by jouself. Kyk hoe lyk hierdie land hier buitekant. Van mense wat in plakkerskampe sit. Ons mense kry swaar, wit, bruin en swart in hierdie land. Kyk ons weeskinders, kyk ons word ons kinders misbruik. Hoe lê hulle op die strate met dwelms en wat hulle opgegee het in die lewe, dat hulle nie meer hoop het nie. My liewe broer en suster, ons as Christene sal moet begin opstaan in dit wat ons glo. En dit wat ons glo, dit wat ons leer in die woord, sal ons in praktyk moet begin neersit hier buite. Die Here het nodig dat ons voete moet begin beweeg, en nie net luister en terugsit nie, maar die werk begin doen hier buite. Ek sê dit met soveel liefde en respek. Jy wat aan die ander kant sit van hierdie video, kan 'n verskil maak. God het nie wit broodjies nie, hy is die aannemer van 'n persoon nie. Die woord sê, vra en vir jou sal gegee word. En as die Here jou geseën het met finansies, trek het in God se koninkryk. As die Here jou geseën het met opleiding by universiteite, 'n dokter en susters, weet jy wat, gebruik daai seëninge en gebruik dit in die koninkryk van God. Druk het in die koninkryk van God in. Wat jy met siekes werk hier buite en dit doen vir die liefde van God, omdat jy dit doen tot eer en verheerliking van die Here. Doen dit met die liefde in jou hart. Dis baie baie belangrik dat ons sal uitreik na die mense toe hier buite wat die woord ook op ons harte druk. Moet ons kan uitreik. Ons moet bid vir ons president en vir ons regering. Ek het dit al aangeraak. Ons moet besef en ons weet dat daar's 'n geestelike reg oor ons land en die geestelike reg wat die vyand oor ons land en sy mense het. Dit is waar oor die dinge gaan in hierdie land. Dit gaan nie net oor vlees nie. Jy sal dwaas wees as jy na velkleur kyk. Jy sal dwaas wees as jy net luister wat mense sê. Jy moet na die geestelike impak kyk hier buitekant. En daar's regte. Ongelukkig is daar baie baie regte oor hierdie land. Daar's verskriklik baie vloeke oor hierdie land, omdat ons 'n demokrasie, 'n land wat demokrasie toelaat, dit is almal word in een wasmasjien ingegooi. En dis hoekom die opskrif van hierdie video is Sodom en Gomorra, die nadele van demokrasie. Dis die waarheid. Ons is almal in een wasmasjien gegooi en ons as Christene moet begin ophou terugsit en ons moet 'n verskil gaan maak hier buitekant en ons moet begin ophou soos 'n dwaas in vlees kyk en in gees ook hierdie dinge hanteer. Baie belangrik. As jy glo in die Heilige Gees, jy kan nie vir my sê Koert, ek glo nie in Satan en sy bose magte nie, want as jy nie glo in hulle nie, kan jy onmoontlik ook in die Heilige Gees glo nie. Want dis waaroor die lewe gaan. Van die begin af, van die eerste vers in Genesis reg teer, oor lig en duisternis, oor Satan en oor God, en oor leuen en oor waarheid. Dit is belangrik, my liewe broer en suster, dat ons sal terugbeweeg van dit wat ons geleer is. Ons kan nie alles wetenskaplik probeer oplos nie. 'N persoon wat wetenskaplik in elk geval al die dinge wil oplos, ken nie die Gees nie. Hulle ken nie, want as hulle die Heilige Gees se stem kan hoor, sal hulle weet waar die krag van die Heilige Gees, waar al hierdie dinge vandaan kom, as hulle Bybels lees. En dis hoekom ons moet terugbeweeg na die riglyne en bepalinge wat God vir ons gestel het in die woord van waarheid. As ons wil hemel toe gaan, moet ons kan opstaan vir dit waar ons glo. God kan ons nie help en of beskerm as ons buite sy wil, buite sy autoriteit, buite sy toestemming lewe nie. Dis die waarheid. Net omdat ons kinders van God is, beteken dit nie Here gaan ons beskerm omdat ons sy kinders is nie. Ons moet onder sy vlerk beweeg, onder sy autoriteit beweeg. Jy moet getrou en gehoorsaam aan hom kan wees. Jy moet sy stem kan hoor. Daar moet nie regte oor jou lewe het nie, waar Satan het geestelike regte oor baie van ons mense is vasgevang in die gevangenskap van Satan hier buite. En weet jy wat, net Jesus Christus kan ons vrymaak. En dis hoekom God wil ons beskerm. God wil vir ons uitkoms gee.
Hy kan dit nie doen as ons buite sy autoriteit lewe. Hy kan dit nie doen as ons nie gehoorsaam is aan die woord nie. Daar waar ons kinders voor huwelikse seks beoefen, daar waar ons onsself dronk drink en waar ons Sabbatdag onheilig en waar ons mense haat en vervloek en homoseksualiteit beoefen en saam diere slaap en satanisme en afgodsdienste en valse geloof en okkult en sekte beoefen. My liewe broer en suster, God kan ons nie beskerm nie as ons onder sy vlerk uit beweeg nie. En elke van ons vat verantwoordelikheid vir ons eie keuse. Ons moet besef en ons weet dat die woord is ons fondament en ons riglyn en ons kompas om die ewige lewe te behaal. En weer eens as ek vroeg in die DVD gesê het, dat as jy Jesus Christus waarlik lief het, sal jy sy woorde gehoorsaam. Dis wat die woord hard en duidelik sê. God verhoor die gebed van 'n sondaar nie. God verhoor die gebed van 'n regverdige, van 'n gelowige. Jy moet in suiwerheid wees, terwyl jy in sonde lewe gaan God nie na jou luister. Ja, jy kan bid, jy kan praat, maar die woord het hy vir ons gegee, om as riglyn, kompas en fondament, om jou te lei na die ewige lewe toe. Onthou die woord, jy sal nie net van brood lewe, maar van elke woord wat in die mond van God kom, en dis die woord het lewendig geword, Jesus Christus het lewendig geword deur die woord, en dit wat hy gepraat is in hierdie woord opgeskryf, en dis deur die Heilige Gees geïnspireer. Jy moet jou deel gee, jy moet gehoorsaam wees aan hierdie woord. Jy moet dit kan uitlewe. Wil jy hemel toe gaan, dan moet jy die woord van God gehoorsaam. Klaar, ons kan nie compromise aan die woord van God. Ons kan nie swaai en draai soos dit by ons pas nie. As ons verder aangaan, die woord sê ook niemand sal iets op aarde kan doen, sit hier die hemel uit aan hom gegees nie. My liewe broer en suster, hoe baie van ons dominees, pastore, leraar, priester, profete, het hulle self opgeroep hier buite. Hulle het in die skool gekom en besluit, luister, ek gaan 'n dominee, pastoor, leraar, priester, profeet word. Hy het universiteit toe gegaan, gaan swat vir 7, 8 en 8 jaar, sy sertifikaat of sy toekenning of sy erkenning ontvang, sy baakie ontvang, en hy is ingesweer, en dit is outomaties nou sy reg om in die naam van die Here te praat, en mense te doop, en mense te trou, en begrafnisse te beoefen. En te kan doen, die buite. My liewe broer en suster, ek sê dit vanaf baie hard en duidelik, met baie, baie groot liefde en respek. Daar is 'n groot verskil, as God jou oproep, en wanneer jy jouself oproep. Gaan kyk na Moses, gaan kyk na David, gaan kyk na Saul, gaan kyk na Eli, Samuel, Moses, Jesaja, Jeremia, Esegiel, Jesus, Petrus, Paulus, Stefanus, Jakobus, Johannes, gaan kyk daai mense, wie het hulle opgeroep? Wie het hulle opgeroep? Jesus Christus het hulle opgeroep. En ek sê vandag vir jou, daar waar jy jouself opgeroep het, meneer, mevrou, jy praat in die naam van die Here sonder dat God jou opgeroep het. Jy is niks anders as 'n valse profeet nie. Jy word aangekla in die troonkamer van God as 'n valse profeet vir ongehoorsaamheid. En ek sê vandag vir jou, bekeer om Vaders naam bekeer. Soek die Here se gees op. Want weet jy wat? Op die einde van die dag, gebruik Satan jou as 'n vesting om almal te koppel aan Satan se boosheid, aan sy okkulte. Jy is niks anders as 'n valse profeet nie. En ek sê vandag vir jou, jou geleerdheid, jy sal nooit die geleerdheid hê. Jy kan hierdie hele Bybel uit jou kop uit ken. As jy die Heilige Gees se stem nie kan hoor nie, as die Heilige Gees nie met jou praat terwyl jy jou Bybel lees en hy die geestelike wysheid, die hemelse wysheid na jou toe bring nie, my liewe broer en suster, verkondig jy 'n halwe waarheid hier buitekant, nie 'n volle waarheid nie. En dit wat ek vandag vir jou sê, jy het tog al die pad 'n kans, terwyl Jesus Christus nie afgekom het nie, om dit te bely aan die Here, eerlik met hom te wees, opreg met hom te wees, wil jy hemel toe gaan of wil jy nie hemel toe gaan nie? Ons kan nie die woord compromise en draai soos dit ons pas nie. Ons kan nie leier van skape hier buite wil wees, as God ons nie opgeroep het. Onthou Jakobus 3 vers 1 sê die woord, nie almal van ons moet leermeesters wil wees nie, want ons sal anderste beoordeel word. My liewe broer en suster, dis 'n ongelooflike groot verantwoordelikheid om voor te stap en 'n herder vir God se skape te wees. Kyk hoe lyk die wêreld hier buitekant. Die mense hardloop hier buitekant rond se skape sonder herder. Weet julle hoekom? Omdat hulle die woord van waarheid nog nie gesien, gehoor, gevoel of beleef het nie. Onthou die woord van God sê, sy koninkryk is nie 'n koninkryk van praat nie. Alright, dit is immer van krag. Luister jy na God, of luister jy na die mense? Is beter om aan God gehoorsaam te wees of aan mense? En ek sê vandag vir jou, bekeer, kom terug na die Here toe.
Ek pleit dit by jou. Moenie skaam wees en niemand gaan van jou praat en niemand gaan jou sleg maak nie. Maar wees opreg en eerlik met jouself. En toets die woord met die woord. Vertrou die Here. Alright, definitief baie baie belangrik. Geloof in God. Glo in dit wat jy glo. Ons glo allemaal in God, maar lewe jy dit? As jy glo in die grootste God van hemel en aarde, as jy dan maar die bloed van Jesus oor jou huis spuit en jy vra vir engele van God en jy vra vir die Here om jou te beskerm en dat die Here volgens Sagaria 2 vers 5 self die muur van vuur om jou sal wees, om jou perseel sal wees, om jou familie, moet jy kan glo in dit wat jy glo. Geloof sonder werke beteken niks, my broer en suster. En dis hoekom alles is in gees, nie net in vlees nie, maar in gees. Jy moet glo in dit wat jy glo. En natuurlik moet jy God se stem opsoek en jy moet tyd spandeer in God se woord dat jy kan groei in jou geloof en dat jou siel kan gevoed word en versterk word met die krag van die Heilige Gees. Baie baie belangrik. Die woord sê bekeer, baie baie belangrik. Baie, baie belangrik, die Here wil hê, ons allemaal weet hoe stikkend lê die wereld hier buitenkant. Ons sien het dagelijks en ons allemaal bid vir antwoorde. En die Here gee daai antwoorde, is net ons wat baie keer hard is om te luister. En dan gaan weer eens nou na, met hierdie video, gaan ek met allemaal praat. Luister mooi wat die Here se opdrag is vandag. Sy raad is aan elkeen hier buitenkant. Dit wat die Here my leer, ek geef vir julle die antwoord vandag op al ons probleme in hierdie land. Bekeer, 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 erken, belei, is dan staan en distansieer van jou sondes. Die Here vir my drie skrifte gee, wat ek graag, vier skrifte, wat ek graag met julle wil deel. Die eerste skrif is Sagaria, Sagaria 1 vers 2 tot 4, hoor wat sê die Here, die toren van die Here het oor julle voorvaders losgebreek, en nou moet jy vir jou volk sê, so sê die Here die Almagtige, bekeer julle tot my, sê die Here die Almagtige, dan sal ek weer by julle wees, sê die Here die Almagtige. Moenie soos julle voorvaders wees nie. Die profete van vroeër het hulle aangespreek en gesê, so sê die Here die Almagtige, bekeer julle van julle slegte lewe en julle slegte dade, maar hulle was ongehoorsaam, hulle het hulle nie aan my, hoofletter my, gesteer nie, sê die Here. My liewe broer en suster, God praat hard en duidelik deur hierdie skrif, deur hierdie woord, ek hoef dit nie eers aan niemand te verduidelik nie, en dan sê die Here vir my, Jakobus, Jakobus 5 vers 15 en 16, Jakobus 5 vers 15 en 16, sê die Here, en as hulle gelowig bid, sal het vir die sieke geneesing bring, die Here sal hom gesond maak, as hy gesondig het, sal het hom vergewe word, belei julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. So die woord sê, die Here sê vir ons, as ons ons sondes tussen mekaar belei, sal ons genees word van ons siektes en vergewe word van ons sondes. Prys die Here daarvoor, halleluja. So die Here kan genees, hy kan vleeslik genees, hy kan geestelik genees en hy kan verstandelik genees. Alles is in Godse hande. Die woord is hard en duidelik. Kom, ons gaan dan nog een skrif toe. Net kyk wat die Here hierso vir my gee. 1 Johannes 1, weer eens, 1 Johannes 1 vers, laat net seker maak, hier sê 1 Johannes 1 vers 9, sê die Here, maar as ons ons sondes belei, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons, ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Bekeer, bekeer, alles kom neer op bekeer, erken, belei en distansieer van jou sonde. Hier sê die Here, ek is 'n God, ek is nie 'n mens nie, ek is nie 'n mens dat ek sal lieg nie. Die Here se woord, die belofte, is aan elkeen van ons gelê, deur dit wat Jesus aan die kruis vir ons gedoen het, het hy hierdie belofte vir ons bewerkstellig, kom terug na die woord, toe kom in suiwerheid voor God. Die laaste skrifie wat die Here op my hart gedruk is, Handelinge 26, jy is welkom om saam met my daarna toe te blaai, Handelinge 26, ek is amper daar so, Handelinge 26 vers 18, luister mooi, 18 en vers 20, jy moet hulle oë oopmaak, sodat hulle van die duisternis tot die lig en van die mag van die Satan tot God kan bekeer. Dis wat die Here sê.
Deur in my te glo, sal hulle sondes vergewe word en sal hulle deel word van die volk van God. Vers 20. Ek het eer vir die mense in Damascus en in Jerusalem en toe deur die hele Judea en in Jerusalem en toe deur die hele Judea en daarna vir die heidene nasies gepreek dat hulle tot inkeer moet kom en hulle tot God moet bekeer. OK. En dit moet hulle bewys met dade wat by hulle bekering pas. My liewe broer en suster, ek hoef eers die praatwerk te doen van hieraf nie. Hierdie skrifte is so hard en duidelik na buite. As ons kyk wat die Here van ons verwag is om natuurlik terug te draai na hom toe te bekeer, distansieer van ons sondes af en te begin die pad loop wat die Here op ons weerstel en laat ons die Bybel as ons lig en waarheid sal sien, die fondament en laat ons lampe sal regkom as Jesus Christus kom. As ons kyk na die laaste jaar 22 April 2017 was het oom Angus een iets time bijeenkomst, dit was massief, dit was ongelooflik groot, ek glo nie ons mense besef geestelik hoe groot die bijeenkomst was, dit was ongelooflik groot, en ek gee nou nog vir die Here al die lof en eer, dit was ongelooflik, ek dank die Here vir die voorreg om daar te kon wees. Die 11 November 2017 was het loftes vir Jesus. Ons mense kom by mekaar, dis alle stappe in die regte richting, 24 November 2017 was dit 'n gebedsbijeenkomst en dag binnen die parlement, ongelooflik groot was dit nie, dit was merkwaardig groot, al die lof en eer kom die Here toe, dit is, en dan die 26 November 2017 was dit 'n gebedsdag op F&B stadion in Soweto. My liewe broer en sister, dit is ongelooflik groot. God begin deur al sy leiers, sy geestelike figure in hierdie land werk. En die idee is 100% reg. Behalwe een dingetjie wat uitstaan. Behalwe dat elke tong moet self bely. Elke persoon, wit, bruin en swart in hierdie land moet self belynis van sondes kan doen. Almal wat in Jesus Christus glo, sal verlos, vergewe en gered word. Alles moet volgens Godse wil in tyd geskied. Die Vader moet opdrag gee deur die stem van die Heilige Gees, anders sal daar nie vrug en seën daarop wees nie. My liewe broer en suster, dit wat in parlement gebeur het, was ongelooflik groot. Dit wat by East Time gebeur het, was ongelooflik groot. Dit kom neer op belydenis van sondes, en op die einde van die dag, soos hulle gepraat het in die parlement, so moet elke liewe kind van God, wit, bruin en swart, wat in Jesus Christus glo, wat hom aanneem as verlosser en saligmaker, ook belydenis van sondes kan doen. Ek kan nie namens ander mense praat nie, want elke knie sal buig en elke tong sal bely. Verstaan jy, die idee is reg, ek bid vir almal in hierdie land, wit, bruin en swart, vir my regering, spreek lewe, seën en voorspoed oor hierdie land uit, maar ek kan nie namens ander mense praat nie. Alright, veral nie as die Here dit in elk geval nie toestemming daarvoor gee nie. Elke persoon, wit, bruin en swart, wat Jesus Christus aanneem as hulle verlosser, saligmaker en koning, moet self belynis van sondes kan doen. Die idee van dit wat in die parlement gebeur het, is reg, is 100% reg. Die idee wat op iets staan gebeur het, 100% reg. Die idee op F&B stadion en op loftes vir Jesus is reg. Ons moet by mekaar kom, ons moet lof en eer aan die Here gee. Maar die belynis van sondes is kritiek en baie belangrik. En elke liewe persoon moet verantwoordelikheid vat. Elke liewe persoon wat hemel toe wil gaan, moet verantwoordelikheid vat. En hy moet kan deelneem aan die belynis van sondes. My liewe broer en suster, staan op vir Jesus se bevryding, het ek van die Here af ontvang. Die Here het my gaan leer, ek het dit nie uit my vingers gaan suig nie. En een aand 2 uur in 'n visioen en 'n droom het die Here vir my gewys, dit moet elke aand 8 uur moet dit geplaas word vir die res van my lewe. My liewe broer en suster, dis nie ek wat jou vry maak nie. Dis nie die persoon wat bevryding op jou doen wat jou vry maak nie. Dis die Gees van God wat jou vry maak. Jy kan in Amerika sit, jy kan in Engeland sit, is nie ek wat jou vry maak, is die Gees van God wat jou vry maak, al wat die Here vra, is wees opreg, en die volle waarheid sal jou vry maak, moet nie halve waarheid verkondig, nie. Bely, met volle hart en siel, as jy 'n kind verkrag, en dan sê jy dit vir die Here, as jy 'n vrou doodgemaak, of 'n man doodgemaak, as jy oorlog gemaak het, en mense doodgeskiet het in die apartheidsoorlog, sê dit vir die Here, my liewe broer en suster, die waarheid
en die volle waarheid sal jou vry maak. Alright, ons praat van geestelike regte hierso oor jou lewe, wat jou vashou om vooruit te gaan, kan gaan in die koninkryk van God, en om die stem van God te hoor. Baie belangrik, die keuse is alles natuurlik in jou hande, jy maak die keuse. Elke moet verantwoordelikheid vat, en as jy wil hemel toe gaan, wat jy belydenis kan doen van jou sondes. Onthou, Jesus se bloed is elke dag daar. Elke dag is die genade van Jesus Christus daar. Alright, elke dag kan jy jou sondes bely, en in suiwerheid en heiligheid voor die Here lewe. Witter as sneeu gewas, dis 'n eer en 'n voorreg om vir God op so 'n manier te dien, en 'n voorbeeld te stel vir ander hier buite. Baie, baie groot voorreg. Ons moet besef dat elke dominee, pastoor, leraar, priester, profeet, sal moet begin verantwoordelikheid neem vir die mense wat onder sy sorg in die kerk geplaas is. Noem die sondes by die naam. Ons kan nie meer halwe waarheid verkondig. Ja, die woord evangelie moet verkondig word. Ons kan nie halwe waarheid verkondig hier buite. Mense moet weet wat is reg en verkeerd in God se oë. Dis hoekom die wette en gebooie daar is. Baie, baie belangrik. Dis hoekom, hoe gaan ons weet wat sonde is as God dit nie vir ons wys nie? Elke dominee, pastoor, leraar, priester, profeet moet verantwoordelikheid vat vir die mense wat onder hom is. Want Jakobus 3 vers 1 sê die Here, ons sal anders beoordeel word. Jy luister skape en as jy verkeerd luister, jy na jouself luister en na ander en jy luister nie na die Heilige Gees, jy besig om daai mense in die verderf en die helling te lei. En ek waarsku jou vandag, die woord sê wie nie teen ons is nie, is vir ons. Alright, wie die skape nie by mekaar maak, jy jag hulle uit mekaar, het is nie deel van ons nie. Alright, maak die skape by mekaar. En ek bedoel, help mekaar, bedien mekaar met ons geestelike gawes, dat ons in suiwerheid beweeg. Wys my een Christen wat die graaf wil hemel toe gaan, en ons allemaal wil hemel toe gaan. Beweeg in die volle waarheid en suiwerheid voor God, baie, baie belangrik. Ons kry God se Heilige Gees terug in ons huise, ons kerke, ons werksplekke, ons skole, binne ons land en ons regerings. Ons Christene kan 'n verskil maak, omdat ons die enigste God in die wêreld, die grootste God wat hemel en aarde geskaap het, aan sy limiete, sy grootte, is grootheid, is daar geen perk in die noordoos, suidwes, daar is nie perk aan sy grootheid nie. Om nou die woord sê, daar kom 'n tyd wat elke valse God wat nie hemel en aarde geskaap het, sal verdwyn onder die hemel uit. God is in beheer, my liewe broer en suster, ons moet begin opstaan en dit wat ons geleer is, dit wat ons lees, dit wat ons glo in praktyk neersit hier buitekant. Dit is baie, baie belangrik, dat ons siele kan gered en mense se harte verander hier buite. God sal die harte ontvanklik maak vir die ware evangelie van God. Jesus se koms is naby, ons moet begin verantwoordelikheid vat vir ons eie dade, en dis jou keuse of jy wil bevryding doen of nie, of jy dit aflag of 'n grap daarvan maak en verder in sonde wil lewe, dis jou keuse. Ek moet nooit vir God sê, jy het nie geweet nie. Wat wil Satan nie? Wat wil Satan doen? Wat is sy plan? En my liewe broer en suster, is hard en duidelik wat Satan wil doen. Hy wil vernietiging plaas in hierdie land. Hy wil wit, bruin en swart teen mekaar opvlek, laat daar oorlog kom. Hy wil deur grond vergrype en deur allerhande diefstal en rassekrete en BBE's en ek weet nie wat te goed. Die probeer Satan die leen verkondig dat grond gesteel is en weet jy wat? Moet nie die leen glo nie, maar jy moet kan opstaan en nie reg in eie hande neem nie. Jy moet God vertrou en gehoorsaam wees aan sy woord. Soek allereerst die koninkryk van God. Sorg dat God se gees in jou, luister na jou gees. Geen grond, geen besittings wat jy het, is die prys werd om jou lewe te verloor. Die woord sê, wat help het? Jy ontvang alles, jy besit alles, jy ontvang die wêreld, maar jy verloor jou lewe of jy verloor jou siel nie. Ok, wat sal jy betaal vir die prys van jou lewe? Niks. Alright, sorg dat jy in God se perfekte wil lewe, baie, baie belangrik. Satan is baie boos hier buite, sit jouself partykeer in sy skoene en sal jy presies weet, wat wil Satan doen om die land en die mensdom te vernietig, nie net in hierdie land nie, maar in hierdie wêreld. Die geesteswêreld is baie diep, daar is nog so baie dinge wat ek vir julle mense kan leer, maar nie almal sal het verstaan of kan verteer nie. Baie van ons mense drink nog melk in ons geloof, hulle eet die vaste kos nie, en ek sal met Jesus' toestemming, sal ek dit nog een dag aan julle bekend maak, as dit Godse wil is natuurlik, want alles moet volgens Godse wil geskiet. Daar is dit een groter vijand, as die Satan hier buiten, en dit is jy jouself, hoogmoed, eiak of trots, dit was die hoofredes, hoekom Satan uit die hemel uitgewerp is, vir allemaal van ons, wat dink ons is beter as 'n ander, elkeen wat afkyk op 'n ander, die Here waarsku ons om nie geestelik hoogmoedig op te tree nie.
Die Here gee vir my die woord Lukas 18, 9 tot 14, vir allemaal van ons wat dink ons staan in suiwerheid en heiligheid voor die Here, allemaal wat dink ons saak is reg voor die Here, gee die Here hierdie skrif met die oog op mense wat seker was dat hulle eie saak met God reg is, en wat op ander neergesien het, het Jesus hierdie gelykenis vertel. Baie van ons kyk neer op ander mense hier buiten. Twee mense het na die tempel toe gegaan om te bid, die een was een fariseer en die ander een een tollenaar. Die fariseer het gaan staan en by homself so gebid, o God, ek dank u dat ek nie soos ander mense is nie, diewe bedrieërs, egbrekers en ook nie soos hierdie tollenaar nie. Ek vas twee keer een week en ek gee 1/10 van my hele inkomste. Maar die tollenaar het daar ver bly staan en wou self nie na die hemel opkyk nie. Hy het bedroef op sy bor gestaan en gesê, o God, wees my sondaar genadig. Ek sê vir julle, hierdie man en nie die ander een nie, het huis toe gegaan as iemand wie sy saak met God reg is. Elke wat hoogmoedig is, sal verneder word en hy wat nederig is, sal verhoog word. My liewe broer en suster, is hard en duidelik wat God dink oor 'n mens wat dink hy is beter as 'n ander persoon. Ons sal moet opstaan vir dit waarin ons glo en dit wat reg is en ons geloof en vertrou in die Here soek. Moenie jou geloof in wapens, T-shirts, partye, mense en ikone sit nie. Moenie jou geloof in oorseese lande en regering sit nie. Sit jou geloof in Jesus Christus. Jy kan 5000 keer deur Suid-Afrika stap. Jy kan 5000 keer die snelweë blokkeer en die wêreld vir ander mense ondraaglik maak. Jy kan 5000 keer na die Unie gebou toe stap. Jy kan 5000 keer die stem sing. My liewe broer en suster, dit sal jou niks help nie. Dit is wêrelds en kan niks vir jou doen nie. Nergens in die Bybel gee God vir ons toestemming om so op te tree nie. Jy is totaal en al buite God se wil. Die geestelike reg van Satan oor Suid-Afrika sal nie op so 'n manier verbreek word nie. Soek julle hulp by die Here. Die woord is hard en duidelik in Psalm 121. Sal my oop na die berge. Waar kom my hulp vandaan? My hulp kom van Here God wat hemel en aarde geskaap het. Dit waar ons hulp vandaan kom. Moenie soos 'n dwaas optree nie. Tree met wysheid oop. Wat vat vir Satan waar dit seer maak? Die Satan hou vas aan al sy generaties in die land, die vorige, huidige en toekomstige geslagte wat van mense, van voorgeslagte wat in sonde vasgevang en gesterf het. Hoe het Jesus vir Satan teengestaan? Die woord leer ons dit, Matteus 4. Hy die Satan teengestaan deur die woord. Die woord sê, jy mag die Here jou God op die proef staan nie. Die woord sê, jy sal nie net van brood leef, maar van elke woord wat van die mond van God, wat uit die mond van God kom. Die woord sê, jy moet die Here jou God aanbid en hom alleen dien. Die woord sê, dis hoe die Here, dit is jou swaard in die geestesrealm. Spreek uit die woord uit, weerstaan Satan, onderwerp jou aan God, Jakobus 4:7, weerstaan Satan en hy sal van jou wegvlug. Jou swaard is die jou die woord, die Bybel is jou swaard in die geestesrealm, baie baie belangrik. Elke van ons maak ons eie keuse. God se hand bly uitgesteek na almal wat hom aanroep en erken as God en koning van elke volk en elke nasie. As ons lees 1 Petrus 3 As ons lees 2 Petrus 3 vers 9 sê die Here, hier is sy belofte. Die Here stel nie die vervulling van sy beloftes uit nie. Al dink party mense so, nee, hy is geduldig met julle, omdat hy nie wil hê dat iemand verlore gaan nie. Hy wil hê dat almal hulle moet bekeer. So die Here wil graag hê dat almal sal bekeer, hulle lewe vir die Here gee. Baie baie belangrik. Die woord sê ook dat ons deur allerlei, die 1 Petrus 1, 6 en 7 sê die woord, ons sal soos goud gesuiwer word, ons sal deur allerlei beproewings en verdrukking gaan, maar wie eendag volhou sal reg wees as Jesus Christus kom, om die koninkryk van God natuurlik te kan behaal. En die woord sê ook in 2 Korintiërs 10 vers 17 en 18, dat as ons roem, moet ons in die Here roem. Die een wat die beproewings weerstaan, is nie die een wat homself prys nie, maar die een wat deur die Here geprys word. My liewe broer en suster, ons almal gaan deur verdrukkings en beproewings en moeilike tye hier buite. Maar die een wat die beproewing weerstaan, is nie die een wat homself prys nie, is die een wat deur die Here geprys word. En mag, dit is so groot, dit is almagtig groot, en al die lof en eer kom aan die Here toe. My liewe broer en suster, ek gaan gedeelte nommer 7 toe, maar ek kan jou waarborg, dit gaan 5 of 10 minute wees, as dit ooit so lank is, die laaste stukkie wat die Here vir jou wil gee, dan wil ek alles net opsom, en ek weet hierdie video is lank, dit is lank op my hart gedruk,
Maar my liewe broers en susters, ek dink elkeen van julle besef ook vandag hoe ernstig hierdie saak is en waar daar deure oop is en dat ons moet uitreik na die Here toe en moet terugbeweeg op sy vlak en moet terugbeweeg waar ons bekeer, ons sondes erken, bely en daarvan distansieer. My liewe broers en susters, ek is op die einde van hierdie video. Dit het baie langer gevat as wat ek gedink het, maar ek is die Here ewig dankbaar vir die voorreg om dit vir hom te kan doen. En die laaste dinge wat die Here vir my op my hart lê, is die opdrag wat elke liewe Christen hier buite ontvang het. En so waar is wat daar Here in die hemel is, gaan elke van ons rekenskap gee op die opdrag wat Jesus vir elke van ons gee. Ja, het dit aan sy apostels, sy disippels gegee, maar hulle die voorbeeld gaan stel hoe die woord uitgedra word na buitekant toe. En in Handelinge kan ons sien hoe Paulus en Petrus, Jakobus en Stefanus en Jakobus hulle, en, ja, Johannes hulle, en Stefanus hulle, wat hulle deurgemaak het vir die koninkryk van God, maar die woord het beweeg, die woord het versprei, en dit is wat God van ons verwag, om uit te kan reik na mense toe buite. Ons opdrag, ek het twee skrifte wat ek wil lees, Matteus 28 vers 16 tot 20, of kom ons lees van vers 18 af tot 20, Jesus kom toe nader en sê vir hulle op aarde, Jesus kom toe nader en sê vir hulle, aan my is alle mag gegee in die hemel en op aarde. Ok, so Jesus het die mag in sy hande, totaal en al. Ga dan na al die nasies en maak die mense my disippels, doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het, en onthou, ek is by julle al die dae tot die volleinding van die wereld, en hy is by ons, as jy die Heilige Gees ontvang, met God se stem praat, die Heilige Gees, lei ons in waarheid en leer ons van Jesus Christus en die woord ontplof, die woord word so suiwer as die Heilige Gees jou lei en jou lei op die woord en joh, ongelooflik, regtig, dit is ongelooflik om die Here om die Here op sulke vlak ook te kan dien. Die laaste skrifie van hierdie video wil ek graag lees, is weer eens die opdrag van Jesus Christus, maar hierdie keer uit Markus 16 vers 15, ek sal lees tot 20, luister na die woord van die Here, dit wat die Here hier sê, hy het vir hulle gesê, gaan uit die hele wereld in, en verkondig die evangelie aan die hele mensdom, wie tot geloof gekom het en gedoop is, sal gered word, wie nie glo nie, sal veroordeel word, die volgende wonderteken sal voorkom by die wat glo, in my naam sal hulle bose geeste uitdryf, in ander tale sal hulle praat, met hulle hande sal hulle slange optel, en as hulle iets drink wat dodelik giftig is, sal het hulle geen kwaad doen nie, hulle sal siekes die hande oplee, en die sal gezond word. Alright, ons het 'n paar van hierdie manne nodig, as ons kyk na al die kankers en goed hier buiten in hierdie land, al die siektes. Nadat die Here Jesus dit vir hulle gesê het, is hy die hemel opgeneem en het hy aan die regterhand van God gaan sit. Hulle het toe die evangelie oral gaan verkondig en die Here het met hulle saamgewerk en hulle prediking bekragtig deur wonderwerke wat daarop wondertekens wat daarop gevolg het. My liewe broer en suster, hierdie video is hard en duidelik. Ek dink almal verstaan en weet nou hoekom die land lyk soos hy lyk. En dat dit nie gaan oor wit, brein en swart, dit gaan oor die geestelike impak, die geestelike regte wat Satan oor ons land het. En 'n beter Suid-Afrika begin by jouself. Hier's verskriklik baie siele wat op die oomblik as Jesus Christus môre moet afkom, wat nie die koninkryk van God sal sien nie, wat nie gered sal word nie. Mense wat net soos Noag, in die tyd van Noag nog besig is om partytjies te hou, en geldtrommels by mekaar te maak en hulle self te verafgod, en hulle self op die skouer te tik en te sê hoe goed hulle is hier buite, wat eindelijk maar op die einde vandag hulle eie God is. My liewe broer en sister, soos in die tyd van Noag, sal het begin reën, die water sal kom en jy sal nie weet wat jou tref nie. En selfde in die tyd van Sodom en Gomorra, wat hulle in sondes gelewe het, en nie wil bekeer het nie, wat hulle nog steeds partytjie gehou tot die Here die vuur van die hemel af, daai hele stad tot te val gebring het. My liewe broer en suster, die Here waarsku ons genoeg in die Bybel, om ons lampe reg te hou, om gereed te wees, om te distansieer van sondes, en om Jesus Christus te verhoog en groot te maak, nie te sit in dag en nacht televisie te kyk en te verwag dat ander mense die werk doen nie, maar om vir 'n slag op te staan en te sê, Here, hier is ek, praat met my,
Die woord sê die skape sal die herder se stem kan hoor. Here, dit staan nie in die Bybel om die boek vol te maak nie. As Satan dan regte oor my het, bid ek en ek vra dat U dit aan my sal openbaar. Gaan na bevrydingsmense toe wat die werk doen vir die Here, wat deur God geroep is om hierdie werk vir hulle te doen. Jy moet, my liewe broer en suster, die stem van God kan hoor. Jy moet. Die woord sê nie almal wat sê Here, Here sal in die koninkryk van God ingaan en dan gaan jy vir die Here sê, maar Here, ek het in jou, ek het jou naam verkondig, jou evangelie verkondig, ek het vir siekes gebid, hulle die hande opgelê, ek het demone uitgedryf, en gaan Jesus Christus vir sê, gaan weg van my af. Ek het jou nie geken nie. En weet jy ook hoe sê die Here daai woord, my liewe broer en suster? Want die woord sê, die skape sal die herder se stem kan hoor, die kaf word van die koning geskei deur die stem van God. My skape sal die herder se stem kan hoor. Soek die heerlikheid en heiligheid van Jesus Christus op. Soek sy genade op. Die bloed is elke dag daar vir jou. Kom in suiwerheid en heiligheid. Breek die regte wat Satan oor jou het, wat hy oor jou gesin, jou familie, jou vrou, jou werknemers, jou werkgewers, oor hierdie land, oor hierdie regering, jou onderwysers, die skole, wat Satan oor hierdie land het, my liewe broer en suster. Dit begin by gebed. Bid vir mekaar, bid vir hierdie land. Bid vir hierdie land. Ons dien die Skepper van hemel en aarde. En die mense wat op die valse paaie loop, verkeerde weë loop, wat Jesus Christus nie ken nie, my liewe broer en suster, is my en jou werk om vir hulle te bid, punt nommer 1. En bin nommer 2, gehoorsaam te wees, as die Here vir ons opdrag gee om met daai mense te gaan praat. Want as die Here jou stuur, sal hy daai mense ontvanklik maak vir die ware evangelie van God, om die volle waarheid te kan ontvang, sodat hy sy naam bo alles daardeur verheerlik sal word. Ek weet hierdie video was lank, dis baie lank, amper 'n jaar, maklike jaar op my hart gedruk. Dis vandag 'n fantastiese voorreg, om het op hierdie blad te kan plaas, om het elkeen van julle te kan deel. Ek weet dit is lank, maar dit is 2 of 2,5 of 3 ure van jou lewe, wat jou hele lewe kan verander. My innerlike hartsbegeerte hier vandaan is dat julle dit sal versprei, dat die harte van mense aangeraak sal word, dat die waarheid sal openbaar gemaak word, en dat mense sal bekeer, dat elkeen 'n keuse sal maak, sodat niemand môre eendag vir die Here kan sê, maar Here, ek het nie geweet nie. Want die Here weet na elke persoon wat na hierdie video geluister het. Die Here het vandag, dit waarvoor ons bid, ons vra vir antwoorde in hierdie land. Die Here het dit vandag na elkeen toe gebring. En dit is ons werk om op te staan vir ons geloof in ons God. Jy kan 'n verskil maak wat aan die ander kant van hierdie video sit, deur om net geloof te hê en te gehoorsaam te wees aan die stem van God. Kom in suiwerheid en heiligheid voor die Here. Jy is meer as welkom om deel te neem aan die bevrydingsvideo's, deel 1, 2, 3 en 4, opstaan op vir Jesus. Maar ek vra jou mooi, gaan lees die brief voor hy bevryding. Wat is die verskil tussen mense wat bevryding ontvang het en mense wat nie bevryding ontvang het nie? Ek vra jou mooi, gaan lees die brief, gaan werk die brief deur. Die grond moet reg voorberei wees, voor die deur hy bevryding werk. En jy moet nooit vir die Here sê, maar ek het nie geweet nie. Alright, die grond moet reg voorberei wees, jy moet weet wat beteken het om tot bekering te kom. As jy jouself as 'n offer vir God gee, dit gaan oor God, dit gaan nie meer oor jouself nie. As jy jouself nie kan verloor nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. As enige iets hier buite kan vir jou belangriker as Jesus Christus, kan jy hom nie volg nie. Die keuse is in jou hande, my liewe broer en suster. Mag die Here jou aanraak en mag hierdie Here mense se harte ontvanklik word, dat die saad wat geplant is vandag, dat het hulle ontvanklik sal maak, dat het sal vrug dra, wortels skiet en vrug dra in hulle lewe, dat mense sal bekeer tot Jesus Christus en dit bewys met dade wat by hulle bekering pas. Al die lof en eer kom die Here toe. Baie, baie dankie vir elkeen wat deur hierdie video geluister het. En mag die Here jou seën, mag die Here jou hart aanraak en doen wat die woord van jou verwag. Wees getrou en gehoorsaam aan die Here, hou vas aan sy hand. Mag die vrede van ons Here Jesus Christus oor elkeen wees. Mag die krag van die Heilige Gees elkeen seën met wysheid. En dat die saad wat vandag geplant is, harte van mense, van kinders, van lande, van leiers, van presidente sal verander. Dis my innerlike hartsbegeerte. Baie dankie. Amen.